dalk hoor, 2 toe. Ons eerste vraagie waarna ons gaan kyk. So, as ons saam deur die vraag lees, dan kan ons saam begin om die vraag uit te werk. So voor ons het ons vir vraag 2. Nou, die belangrikste van hierdie sessie wat ons vir die lenteskool vir julle voorberei het, is om vir julle eksamen skills, vaardighede te leer hoe om 'n vraagstel 2 te beantwoord. So die beste is van julle wat ons verwag is om saam deur die vraag te werk, kyk na watter slaggate daar is sodat ons die beste punte by julle kan kry. So as ons kyk na vraag 2, hulle sê vir ons daar is 4 organiese verbindings, letters A tot D. In die tabel verteenwoordig gestel van 4 organiese verbindings aan verskillende homoloë reekse. So ons het verbinding A, en verbinding A kan ons sien dat daar is vir ons as 'n broom. Dan kyk ons na verbinding B, hy is 'n naam vir jou gegee, 2-metielbutanaal. Verbinding C is 'n gekondenseerde struktuurformule. Dan kan ons beweeg na verbinding D. In verbinding D kan ons sien daar is 'n trippelbinding. Nou, die eerste gedeelte waarmee ons begin is 2.1, definieer vir ons wat 'n funksionele groep is. Nou, 'n probleem wat leerders gewoonlik maak by hierdie definisie is, hulle kry funksionele groep en dan ook homoloë reeks, die twee definisies draai hulle om. So graad 12 vandag wil ons net kyk, ons soek soveel as moontlik interaksie, maar ons gaan die interaksie kyk om dit te verspoedig en so vinnig as moontlik deur al die vrae te probeer werk. Dit is 'n 3-ure sessie. Ons gaan in die middel van die vraagstel gaan ons vir julle 'n klein ligte tegniese breekie gee. So vir 2.1, wat is die definisie van 'n funksionele groep? So jy kan dan in jou boek neerskryf die definisie van 'n funksionele groep is 'n groep atome. So dit is 'n binding. 'n Binding. Jammer. So dit is 'n binding wat fisies en die chemiese eienskappe van 'n groep organiese molekules bepaal. Soos 'n binding wat die jammer dit hierdie pen van my gou vinnig. So, ons kan maar gou net verder aanbeweeg. So, definisie van funksionele groep. Dit is 'n groep atome wat die fisies en chemiese eienskappe van 'n groep organiese verbindings dan vir ons bepaal. So, as ons kyk na vraag 2, 2.2, skryf neer die letter. Jammer, meneer mentor, ek weet nou nie, u slide is op vraag 5. Nee, juffrou, hy is by my, is hy by vraag 2, juffrou. As jy vraag 2 wil. Ja, dankie meneer, jy kan voortgaan. Hy het nou gespring maklik. Ons is met 2.2, skryf die letter van 'n koolwaterstof neer. Koolwaterstof verwys vir ons na 'n verbinding wat slegs uit koolstowwe en waterstowwe bestaan. So hierdie verbinding bestaan slegs uit koolstowwe en waterstowwe. So as ons kyk, juffrou, moet net vir my sê as die slide sou spring, juffrou. Ek sal so maak, meneer. Is reg. So as ons kyk na wat is 'n koolstof? So hy moet bestaan uit 'n koolstof en 'n waterstof. So hierdie een, dit kan nie A wees nie, want A het 'n halogeen. Dit kan nie C wees nie, want C het 'n suurstof. En dan B sien ons ook dat hy het 'n aalgroep. En 'n aalgroep sê ook vir ons dat daar is 'n suurstof teenwoordig. So vir 2.2.1 sal ons dan sê die antwoord wat dit kan wees en dit is dan slegs D. Nou vra ons vir 2.2.2 die naam van die funksionele groep. Nou graad 12 by funksionele groep. Jy moet hier weet.
jy moet nie die homoloë reekse van die verbindings gee nie. Ek sê altyd vir die leerders dat daar moet groep in die woord wees. So, die naam van die funksionele groep waarin C behoort, as ons kyk na verbinding C, C wys vir ons daar is 'n OH. Nou OH noem ons 'n hidroksiel groep. So OH verwys na ons hidroksiel groep. So julle moet nou hierdie antwoorde vir julle neerskryf sodat wanneer jy hierdie vraagstel 2 weer gaan deurwerk, dan weet jy dit is 'n hidroksiel. So hy's 'n hidroksiel groepie. Dan homoloë reeks. Nou kom ons by homoloë reeks waarvan verbinding B behoort. As ons kyk na verbinding B, hy het 'n anaal agteraan. Nou sy groep is 'n formielgroep, maar sy homoloë reeks waarna hy behoort is 'n aldehied. So aldehied. So hy behoort aan 'n aldehied. So die homoloë reeks waarna hy behoort is aan 'n aldehied. So graad 12, hierdie vraag 2 is eintlik 'n vinnige vraag of 'n vinnige vraagie wat jy heel eers kan beantwoord in 'n vraestel. So as kyk na 2.3. Skryf die IUPAC naam vir verbinding A. As jy kyk na A, die belangrikste vir jou en waarvoor jy gaan punte kry. Jy kry altyd punte vir die volgende. Jy kry punte vir jou stamnaam. So die stamnaam is die langste ketting wat jy moet nommer. So as jy kyk, hy is nommer 1, daar is nommer 2, dit is nommer 3, dan het is nommer 4, dan het is nommer 5, en ons nommer 6. So daar is ons langste koolstofketting. En as jy die langste koolstofketting benoem 6, dan kan jy die gedeelte neerskryf. En daardie gedeelte wat jy kan neerskryf is dan heksaan. So net vir heksaan alleenlik sal jy ook 'n punt ontvang. Heksaan. So heksaan is die stamnaam vir A, vir A. Dan kyk ons na wat is nog alles op hierdie heksaan. Jy sien dat daar is 'n B, BR. So hy is op ons tweede koolstof. Dan het ons hier sien ons 'n CH3. Dan is daar nog 'n CH3. So op ons tweede koolstof sien ons dan daar is 'n brom. So ek skryf hom neer 2 brom. Daar's 2 brom. Dan het ons 1 2. So dit is op die derde koolstof 3,3. En omdat daar 2 metielgroepe is, sê ons dan hy is 'n dimetiel. So dimetiel. So daar's 'n dimetiel. So al wat ons nou moet maak is ons moet hierdie by mekaar sit. Om dit te doen, kan ons dan sê vir verbinding A. Verbinding A sal vir ons dan volgens B, B kom voor M. So dit is 2 bromo. Kom dit hierdie uitvee gou vinnig. Die pen mors 'n bietjie. Jammer graad 12s, ek is gou vinnig net besig hierdie pen wat ek gebruik om te skryf. Hy spring nou 'n bietjie vandag. So ons het nou gesê hy is 2 bromo en dan het ons gesê 3,3 dimetiel, die metiel, en dan moet jy die gedeelte byvoeg, die stamnaam heksaan. Nou vir heksaan sal jy 1 punt ontvang omdat hy die stam is. Dan vir die bromo en vir die dimetiel saam ontvang jy dan jou tweede punt. So jy moet seker maak, baie van die name is 3 punte. So jy moet seker maak dat jy jou stam korrek het, jou langste koolstofketting. Dan het jy ook jou substituente of jou vertakkings wat jy reg benoem.
Dat beteken jou bromo en jou dimetiel om jou tweede punt te ontvang. En dan die derde, laaste punt is vir die korrekte nommers. En dan maak jy seker as 'n wenk, tussen 'n letter en 'n nommer moet daar altyd 'n koppelteken wees. Tussen twee nommers is daar altyd 'n komma. Dan sal jy jou derde punt ontvang. So, by 'n name kan jy ten minste twee uit die drie ontvang, deur slegs die stamnaam en dan ook die substituente korrek te kry. Die laaste een moet jy seker maak dat jy altyd jou koppeltekens en jou nommers reg maak. So nou kyk ons na verbinding D. Wat is D se naam, se IUPAC naam? Ons kan sien dat wanneer ons om nommer, moet ons begin nommer die naaste aan die funksionele groep. So daar het ons nommer 1, daar is nommer 2 en hier het ons dan die derde koolstof. So vir drie koolstowwe weet ons dat die stam is prop. So vir D, hier kan jy sê dat hy is dan ten minste op die eerste koolstof is daar 'n ein. Triple beteken ein. So ons het die 3, so hy is prop. En as dit by mekaar sit, dan kan ons sien, hy is prop 1 ein. So prop 1 ein is dan ons funksionele, die funksionele groepie, ons IUPAC naam. So graad 12 maak seker dat jylle ketangs reg nommer. As jy begin, dan moet jy die naaste aan jou funksionele groep groep. So hierdie verbinding, jy kan nie van die linkerkant af begin nommer, dan sal jy 1, 2 nommer. Jy moet van die rechterkant af nommer 1, 2, 3. Dan sal jy sien dat jy kry jou prop 1 ein. As ons kyk na 2.4, verbinding B het verskeie isomere. Nou isomere het jylle ook al gedoen. Nou die definisie van isomeer word aan mekaar gevra en hy is 'n maklike twee punte wat jy moet ken. So graad 12, wie kan vir ons, ons wil kyk of die chat werk, meneer Kloete, jy kan een van hulle toelaat om net vir ons die definisie in te tik van 'n isomeer, asseblief meneer Kloete. So die definisie van 'n isomeer, wat hulle vir ons sê, is die volgende. Jy moet sê, dit is 'n organiese molekule met dieselfde molekulêre formule, maar verskillende struktuurformules. So jy moet dit sê, dit is 'n organiese molekule met dieselfde molekulêre formule, maar verskillende struktuurformules. So vir 'n isomeer wat jy moet definieer, is jy moet sê hy het dieselfde molekulêre formule, maar verskillende struktuurformules. Hier vra hulle die definisie van 'n isomeer. Nou moenie teer mekaar raak met posisionele isomeer, funksionele isomeer. Hier vra ons net die algemene definisie van 'n isomeer. So graad 12 maak seker dat jy die algemene definisie van isomeer ken en hy is dieselfde molekulêre formule maar verskillende strukture. So as ons gaan na 2.4.2 toe, ons kyk na wat is die IUPAC naam van die moontlike ketang isomeer van verbinding B. Nou hier is verbinding B. Wat jy altyd doen is jy teken die verbinding. Jy teken is die verbinding sodat jy kan sien.
So jy teken die verbinding so dat jy kan sien hoe moet hy lyk. So as ons kyk na twee metiel betaan, 'n ketta isomeer van hom, hy sal vir ons bring dan na die volgende toe, omdat hy mos nou 'n isomeer, 'n ketta isomeer is, hy sal dan net pentanaal word. Onthou die al die bly dieselfde. Hy was mos twee metiel gewees, so 1, 2, 3, 4, pentanaal. En as ons hom teken, dan sal ons sien dat hy gee vir ons die volgende. Op die tweede een, 1, 2, daar het ons 'n metielgroep. En wat ons dan met die metielgroep gaan maak, ons gaan hom afbreek en dan sal ons die ketting verleng. So graad 12 teken eers die verbinding sodat jy kan sien hoe lyk hy om dit vir jou baie makliker te maak om die isomeer te sy naam te gee. So as ons hierdie ketting aan die agterkant gaan sit, dan sal ons sien hy gee vir ons dan 'n 2 metiel pentanaal sy isomeer word die volgende, hy word dan 1 1, 2, 3, 4, 5. En dan die ketoon sal, die ketoon die aldehied, hy sal gaan sit dan 5, 1, 2, 3. So as jy hom geteken het, dan kan jy sy naam gee en sy naam is 1, 2, 3, 4, 5. Hy sal dan pentanaal wees. So pentanaal is een van sy isomere. Ketting isomeer van verbinding B, wat ons doen is, ons skuif die metielgroepie aan die agterkant van die verbinding en hy word dan pentanaal. 'N Ander opsie sal wees dat jy vir ons die metielgroep kan jy skuif of jy kan nog 'n metiel en jy sit hom ook op die tweede. So dan kan jy ook opeindig met 2,2 dimetiel. Dimetiel propanaal. Nou wil hulle by jou hierdie volgende een, by nommer 2. Ons soek 'n funksionele isomeer. Nou soos ek gesê het, funksionele isomeer is die funksionele groep wat ons gaan verander. En die funksionele groep het ons mos 'n aldehied. En al die hierdie funksionele groepe is dan ketone. So ons moet hom verander in 'n ketoon. So wat 'n ketoon kan vir ons dan 'n isomeer gee van 2-metielbutaan. Die isomeer wat 2-metielbutaan vir ons kan gee is die volgende. Hy sal vir ons pentan 2-oon gee. Soos jy kan sien, hier is 1 2 3 4 5. So die gedeelte, die gedeelte wat die dubbelbinding O, hy kan 'n ketoon word en hy kan op die tweede een gaan sit. So as ons net vinnig gaan. Hallo juffrou Henneke. Jammer om te onderbreek meneer. Ek is nie seker of Michelle kan inkom dalk nie, maar die skrif op die PowerPoint wat dit inskryf, dit is nie so duidelik nie, so op die oomblik as ek kyk na die formule wat u neergeskryf het wat u nou wil verander, dan ja, wys die koolstof 2 en koolstof 4 glad nie en ook nie die dubbelbinding O op die eerste koolstof nie. So net om vir die leerders bewus te maak daarvan, u gaan vir hulle wel die korrekte antwoorde nadat u deur hierdie gegaan het vir hulle ook weer wys. Net sodat hulle gerus is dat u wel vir hulle die regte antwoorde gaan wys ook. Dis reg juffrou. Nee, ek het jammer juffrou, jammer graad 12. Ek het nou van laptop verander. Nou is die skryf ding wat ek gebruik, hy spring nou 'n bietjie rond, so dit is nou weer tegnologie. Ek verstaan.
Maar Ek ek sal verstaan, die ek beste van verstaan. my vermoë probeer. So as Dankie, graad dankie 12, baie. dis reg. Graad 12, ek weet nie of julle kan sien nie, soos die Poeneke gesê het, ons die verbinding het ek voluit geteken, maar ons kan nie lekker sien nie. So ek sal vir julle dan ook neem na die korrekte antwoorde, nadat ons vraag 2 beantwoord het, dan gaan ons weer deur die antwoorde werk. So by die funksionele isomere by verbinding B moet julle vir butanaal, 2-metielbutanaal verander die funksionele groep. Nou, by funksionele isomere is butanaal se funksionele isomeer 'n ketoon. So jy moet die formule en dan ook die struktuur wat ons geteken het aan die begin moet jy dan verander in 'n ketoon. Om daardie ketoon dan te kry, kan jy sien die ketoon kan geplaas word op die tweede koolstof vir 2-oon, so ons sal dan pentan-2-oon kry, of ons kan selfs die ketoon vat en op die derde koolstof gaan plaas, dan kry ons pentan-3-oon. Of jy kan die oorspronklike verbinding vat en jy kan dan sien waar 2-metielbutanaal, jy kan dan verander na 3-metielbutan-2-oon toe. So belangrik vir funksionele isomere, graad 12, is die volgende. Jy moet weet dat ketone is isomere van aldehiede. En dan het ons karboksielsure is isomere van esters. Nou hulle gaan vir jou vra, jy moet 'n funksionele isomeer kan teken of jy moet 'n ketting isomeer kan teken. Nou as ons terug gaan na 2.4.1 toe, die definisie van 'n isomeer is van die belangrikste definisies. Jy moet weet, hulle moet aan die einde, nadat jy dit geteken het of die naam gegee het, die molekulêre formule moet dieselfde wees. Slegs die struktuur gaan verander. Nou as ons kyk na 2.5, want ek wil nou hê ons moet die antwoorde ook deeggaan. 2.5 sê vir ons die volgende: 'n regte ketting. Ons kyk na 'n regte ketting. Hy's 'n ester. Nou ons het nou net van 'n ester gepraat. Hy het 7 koolstowwe binne hom. Kan gemaak word van 'n posisionele isomeer van verbinding C. Nou as jy gaan kyk na verbinding C, dan kom jy agter dat ons, soos ons net gesê het, ons hidroksielgroep, die is mos nou ons alkohol, maar ons hidroksielgroep, as jy die naaste aan die funksionele groep begin nommer, dan sê jy sien hy's 1, 2 en hy sit op die het ons vir 3. Dan het ons 4 en ons het 5. Nou as ons begin 'n nommer die naaste aan ons OH of ons hidroksielgroep sal ons sien. Nou as sy posisie verander, dan moet jy weet dat die hidroksielgroep gaan dan aan die voorkant gaan sit van ons posisionele isomeer. So die hidroksielgroep skuif dan. Dit is wat hulle bedoel met verbinding C se posisionele isomeer. So ons gaan 'n ester maak met 'n 7 koolstowwe ketting. Nou hier het ons al reeds 5 koolstowwe. 1 2 3 4 5 binne C. Nou vra hulle, skryf die naam van die verkorte struktuurformule neer. Van die naam en die struktuur van die ander organiese verbinding wat benodig word om 'n ester te maak. Nou hier gaan jy terug na jou teorie toe. En by jou teorie weet jy dat om 'n ester te maak, het jy alkohol nodig en jy het 'n karboksielsuur nodig. Nou hier het ons al reeds by verbinding C ons alkohol. So al wat ons nou nodig het, ons het nou slegs ons karboksielsuur. As ons 7 het en ons streek die 5 af wat die alkohol is, dan eindig ons met 2 op. So ons benodig 'n karboksielsuur wat 2 koolstowwe bevat. En jy ken dan 'n karboksielsuur met 2 koolstowwe. En die 2 koolstowwe is dan vir ons etanoosuur. So etanoosuur, 2 beteken etan en hy moet mos 'n suur wees. So etanoosuur is ons 2 karboksielsuur met 2 koolstowwe binne.
as jou beteken die verkorte struktuur. En hy is dan C O O H. Daar het ons ons verkorte weergawe van ons karboksielsuur. Nou vra hulle vir jou, hierdie is etanol, teken die struktuurformule van die ester. Nou wat ons moet doen is om die ester te teken, graad 12. Ek wil net hierdie slide vir julle skoonmaak. Om die ester te teken, moet jy jou alkohol, die posisionele isomeer alkohol, moet jy dan verbind aan jou karboksielsuur. En die karboksielsuur wat ons nou geteken het, hy was mos die 2 koolstof. Onthou, jy het gesê, dat moet 7 wees. So, dit moet 7 koolstof in jou karboksielsuur, in jou ester wees. Om 7 te teken, dit beteken dit is 1, 2, 3, 4, 5. Die is ons 1, 2, 3, 4, 5 alkohol. Dan benodig ons ons 2 koolstowwe vir ons karboksielsuur. En daar is ons 2 koolstowwe. Hier het ons altesaam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Daar is ons ester. Jy moet die struktuurformule teken. En ek het nou vir jou geteken, dat ons van nou saam met julle die antwoorde deurwerk. Maak seker dat rondom elke koolstof, daar is 4 verbindings. So hierdie ester, sy naam is basis pentyl-etanoaat, omdat hy mos van die pentanol afkom, en hy kom van die etanoosuur af, so hy is pentyl-etanoaat. Ratawawe, belangrik, jy moet die struktuurformule teken van hierdie ester. En die struktuurformule maak seker jy het jou alkoholgedeelte. Daar is jou alkoholgedeelte en maak seker jy het jou karboksielsuurgedeelte. Jou karboksielsuurgedeelte. So baie van die leerders, hulle teken eerste die karboksielsuurgedeelte, dan teken hulle die estergedeelte. Die alkoholgedeelte. So, vir hierdie punt wat jy moet teken van die ester, daarvoor kry jy punte. Jy kry punte vir jou funksionele groep. So, jy moet die korrekte funksionele groep ingeteken het. En die regte funksionele groep is die ester. So, 1 punt vir jou ester wat jy ingeteken het. Dan jou tweede punt wat jy ontvang is vir die volledige struktuur wat reg is. Dit is jou 2 koolstowwe vir jou karboksielsuur en dan ook ons 5 koolstowwe vir ons alkohol. Maak seker daar is 4 bindings rondom elke koolstof voor jy verder gaan. So die was nou ons 7 koolstowwe ester wat gemaak is deur verbinding C en ook wat ons dan ons 2 koolstof karboksielsuur bygevoeg het. Nou vir 2.6 graad 12 gaan nou vinnig kyk na die antwoorde. Verbinding D ondergaan die volgende gebalanseerde vergelyking nou hieronder. Verbinding D. Hy sê die volgende. Hy reageer met suurstof en hy vorm dan koolstofdioksied en water. So die is 'n verbrandingsreaksie. Verbrandingsreaksie. Wat wil hulle weet? Hulle sê die reaksie gebeur by 100 grade Celsius. Die volume van die produkte moet ons bereken wanneer daar 50 kubieke sentimeter verbinding D met genoegsame suurstof reageer. Nou hierdie vraagie 2.6 het ons nou agtergekom. Hy is nou 'n vraagie wat gereeld gevra word. Maar dit is 'n eenvoudige verhoudings. So jy moet kan verhoudings gebruik om die volumes van die produkte uit te werk. So heel eerste, jy moet kyk wat is die verhouding tussen jou verbinding wat gereageer het
saam met suurstof en dan jou koolstofdioksied en jou water. So as ons kyk na ons prop 1 eind teenoor koolstofdioksied, hy is 1 tot 3. As daar 50 kubieke desimeter van prop 1 eind is, volgens verhoudings moet daar 150 dan gevorm word van ons koolstofdioksied. So graad 12 verhoudings, molverhoudings wat nou baie belangrike rol speel hierso. Die is vir die koolstofdioksied. Dan nog 'n produk is water. So ons kyk dan is 1 tot 2 is die verhouding. En daardie verhouding wat ons dan kry is 50 teenoor 100. So hy is 2 keer groter. Onthou dat die prop 1 eind, hy is mos baie belangrik jou beperkte reagens. Hierdie suurstof is mos in oormaat, so al sy volume sal opgebruik word en produkte vorm. So hulle het vir ons gevra, jy moet vir ons uitwerk wat die volume van die produkte sal wees. En die volume van die produkte is dan die 150 plus ons 100. En die totale volume wat ons dan sal kry is ons 250. Nou graad 12, ek weet ons het nou 'n bietjie 'n rowwe begin gehad en die goedjies het 'n bietjie nie so lekker uitgewerk, maar kom ons gaan gou net deur vraag 2 se antwoorde voor ons dan na vraag 3 toe gaan. Sodat ons kan seker maak dat jy het al die regte antwoorde. So as jy 'n pen het, jy kan net vir jou die antwoorde afneem. So by vraag 2, 2.1 was gewees, het is 'n binding of 'n groep atome wat die fisies en chemiese eienskappe van die organiese verbinding bepaal, soos ons gesê het. Belangrik hierso by hierdie, wanneer dit gemerk word, as jy een van hy onderstreepte gedeeltes uitlaat, dan kan jy 'n punt verloor. Ons het gesê by vraag 2.2.1, verbinding D was mos ons koolwaterstof, wat slegs uit koolstof en waterstof bestaan. Twee het ons gesê by 2.2.2, die groep, en soos jy kan sien, hy was ons hydroksielgroep, en soos jy kan sien, hulle aanvaar nie hydroksiet. 2.2.3, ons het vir jou gevra, jy moet die homoloreeks gee, en die homoloreeks waar aan verbinding C behoort het, was mos jou aldehied. En dan het ons gegaan na 2.3.1. Wat was die iopic naam? Die iopic naam was 1-verheksaan gewees, as gesê het. Dan die tweede punt was vir bromo en dimetiel. En die derde punt, jy is seker gemaak dat daar is 'n koppelteken tussen 'n nommer en 'n letter en 'n komma tussen 'n nommer en 'n nommer. 3,3 dimetielheksaan. Dan het ons gegaan na 2.3.2 toe. Wat was die naam van D? En sy naam was toe prop 1 eind of propyn. So jy sal 'n punt kry vir die eind gedeelte, die funksionele groep. En dan sal jy 'n gedeelte 'n punt kry vir wanneer die hele struktuur reg is. So die volgende vraag, hier is eintlik twee definisies in. Wat is die definisies van 'n isomeer? En die organiese molekule met dieselfde molekulêre formule, maar verskillende struktuurformules. Let op die geonderstreepte gedeelte wat vir ons sê, daai is gedeeltes wat in die definisie moet wees, die belangrikste gedeelte. Dieselfde molekulêre formule, maar verskillende struktuurformule. 2.4.2, jy moet mos vir ons die isomeer gegee, die naam van die ketting isomeer. En hy was pentanaal, of jy kan gesê 2,2 dimetiel propanaal, of jy kan gesê 3 metiel butanaal. So die volgende eenetjie was moes gewees, wat is die funksionele isomeer? En hier jy gesien dat die aldehied het verander in oon in. Aldehiede word oone. En dan soos ek gesê het, dat as jy 'n karboksielsuur het, sy funksionele isomeer sal 'n ester wees. Toe het hulle vir jou gevra, jy moet mos nou die ester gemaak het,
Jy moet die twee koolstof, daar is 1, daar is 2, en het was etanoosuur. Hier gee ons weer eens vir jou, die hele struktuur is korrek, en jy het die funksionele groep ingesit. So 2.5.2, jy moet die ester vir ons geteken het, en die ester begin te teken hulle hier en hierdie een met die karboksielsuur, hy is etanoosuur, en dan achteraan sit hulle vir jou die alkohol. En die alkohol is ons die 2, 4, 5 koolstof alkohol, wat vir ons ons pentanol is. Jou punte, waarvoor kry jy punte? Jy kry punte vir jou korrekte funksionele groep, hy is jou ester, en dan moet jy seker maak, jou hele struktuur is altyd reg. Vir 2.6 het ons mos die volume uitgewerk van die produkte. Weer eens, hier kyk ons na molverhoudings 1 tot 3, wat is die prop 1 eind teenoor koolstofdioksied, is 1 tot 3, en hierdie is 50, raak dan 3 keer groter, 150, jou verhouding. Die prop 1 eind, hy gee vir ons dan teenoor water, hy is 1 tot 2, en hy is 50 tot 100, en hy gevors 250, as jy met mekaar plus. Graad 12, ek hoop jy kan hierdie nou duidelik sien, dit is hoe jy gaan geëxamineer word aan die einde van die jaar op vraag 2. Laaste wenke daarso, maak seker dat jy jou funksionele groepe reg kry, dat jy jou tekens reg teken, maak seker jy teken dan 4 bindingkies rondom elke koolstof. Let op wanneer jy name gee dat jou numering korrek is en koppeltekens en dan kommas. Dan kan ons voortgaan na die volgende vraag toe. Vraag 3. Nou ons het 9 vrae om deur te werk. Kom ons kyk of vraag 3 beter gaan. So vraag 3 sê vir ons, jy kyk in jou vraagies, die onderstaande tabel toon die aantal organiese verbindings en hulle onderskeie kookpunte. Bestudeer die antwoorde wat op die vraag wat volg. Nou as jy kyk na jou tabel, is altyd goed om eers die tabel te bestudeer, dan weet jy, want nou vraag 3 gaan oor intermoleculêre kragte. En by intermoleculêre kragte moet jy alles van die molekule kan beskryf. As ons begin van A tot G, metaan, etaan, propaan, butaan, so hier kan jy al klaar sien, die is 'n klomp alkane. En hierdie alkane wat besig is, die koolstof is besig om toe te neem. As jy by E kom, metielpropaan. En metielpropaan kom jy agter dat hier is nou 'n syketting. En dan het ons by F, etanaal. Etanaal is 'n ander funksionele groep van ons alkane en dit is etanol. Etanol is 'n heeltemal ander funksionele groep van ons funksionele groepe van ons alkane en self van ons aldehiede. Dan hou jy die molêre massas toe. 16, 30, 44, 58, 58. So DNA het dieselfde molekulêre massa. En nou luister jy na, jy dink aan die definisie van isomeer. Nou ga jy na etanaal toe 44 en etanol 46. Jy hou die kookpunte dop en die kookpunte sien jy dat hierdie kookpunt is besig om toe te neem. Behalwe hierdie enetjie hierso by D en E. Hy het weer, omdat die butaan minus 1 is, toe daar 'n metielgroep is, toe neem hy sommer weer af. Maar kyk ook dat etanol uit die hoogste kookpunt. 3.1 definieer die term kookpunt. Kom ons gee vir een van die graad 12, die graad 12 as jy 'n kans kry, tik gou vir ons die definisie van kookpunt in asseblief, dat ons net interaksie kry van julle af. Die definisie van kookpunte. Wat is die definisie van 'n kookpunt? Wat julle ook kan doen, as jy julle mics kan aansit, dan kan jy net vir ons die definisie ook noem. Dan kan ons aanbeweeg. So kookpunt se definisie sê vir ons die volgende. Jy moet weet daar is weer gedeeltes wat moet genoem word en die onderstreepte gedeeltes wat nie kan uitgelaat word nie.
koppel as die temperatuur. Jy moet sê dis die temperatuur, ons moet die definisie van koppel, die temperatuur waarby dampdruk van 'n vloeistof gelyk is aan ons atmosferiese druk. So jy moet sê dat die temperatuur waarby dampdruk van 'n vloeistof gelyk is aan ons atmosferiese druk. Hierdie definisie, dit is in die eksamenriglyn. Definisies is vlak 1 vrae en jy kan nie dit verkeerd kry nie. So jy moet jou definisies moet jy gaan leer. Dit gaan vir jou gevra word. 3.2 Skryf een verbinding neer van A tot G wat 'n vloeistof is by kamertemperatuur. Nou graad 12. Voor iets begin kook, moet hy mos eers 'n vloeistof wees. So hierdie is hulle kookpunte. As dit die kookpunte is by kamertemperatuur. So jy moet nou vra, wat is kamertemperatuur? Kamertemperatuur is jou 25 grade Celsius. Jy moet dan weet watter een van die volgende was mos ons vloeistof gewees. As ons kyk by A, hy is by -161. Hy is nog ver weg van 25 grade Celsius af. Al die verbindings van A tot en met F, hierdie verbindings, kan jy sien, hy eindig by 20,2. Al daardie verbindings is al reeds, as hulle by kamertemperatuur kom, in hulle gasfase. So die enigste verbinding wat by 'n kamertemperatuur 'n vloeistof sal wees, kan net G wees. So jy moet vir hierdie vraagie moet jy weet wat is kamertemperatuur en kamertemperatuur. Die enigste een wat 'n vloeistof sal wees is G. So G is ons enigste vloeistof wat dan by kamertemperatuur 'n vloeistof sal wees. So hierdie vraagie, kyk of jy jou fase van materie ken. Kyk of jy verstaan wat beteken kookpunt. Nadat jy nou net gesê het, wat is die definisie van kookpunt? 3.3 Verduidelik waarom die kookpunt van verbinding E laer is as die van verbinding D, D. So as jy kyk na E en dan kyk jy na D. So daardie twee moet ons vergelyk. So hulle sê deur na die intermolekulêre kragte verteenwoordig moet jy verwys en jy moet ook seker maak dat wanneer jy verwys na die intermolekulêre kragte jy ook hulle sterkte ken. So jy moet die intermolekulêre kragte se sterkte moet jy kan gelyk. So jy begin altyd vir vraag 3. Hoe beantwoord jy hierdie tipe vraag graad 12? Wanneer jy vergelyking streef, dan moet jy al twee van die twee met mekaar vergelyk. Hier vergelyk ons vir E met D. So daar's D en is E. Jy sien dat die molekulêre krag, die molekulêre massa, verskoon, is dieselfde. So jy kan nie sê dat die molekulêre massa is die een wat veroorsaak dat hulle kookpunte verskil nie. So jy gaan dan volgende en jy sê dan dat metielpropaan hy het 'n vertakking. Hy het ook 'n korter koolstof en hy het 'n vertakking. D-butaan, hy is 'n reguit kettinglyn, hy het 'n reguit koolstofketting en sy ketting is langer. Onthou, heel eerste, butaan en metielpropaan, butaan het 'n langer koolstofketting as E-metielpropaan. Jy kan sê metielpropaan het 'n korter ketting en het ook 'n vertakking, hy het 'n metielgroep. Daarna sê ons die volgende, al twee, D en E, hulle het mos londenkragte. So hierdie twee het londenkragte en londenkragte is al twee swak intermolekulêre kragte, maar E se intermolekulêre krag is swakker as D se.
So E is intermoleculêre krag is swakker. Wanneer jy praat van intermoleculêre kragte, moet jy die woord uitspreek, jy moet die woord uitskryf. Jy kan nie in die eksamen net EMK gaan skryf in graad 12. Hulle gaan dit vir jou verkeerd maak. Jy moet die volle woord intermoleculêre krag uitwerk. Uitskryf. So E se intermoleculêre kragte is swakker as D se intermoleculêre krag. En jy kan ook skryf die omgekeerde, D se intermoleculêre krag is sterker as E se intermoleculêre krag. Onthou jy klaar gesê D en E, hulle het albei dieselfde intermoleculêre krag, Londonkragte of dispersiekragte. Dan praat ons van die energie. Nou het ons gesê watter een se krag is die swakste? Nou verwys ons na die energie en die energie tussen hierdie twee is dat die een met die sterkste krag benodig die meeste energie om die intermoleculêre krag te oorkom. Ek gaan dit herhaal. Die een met die meeste en die sterkste intermoleculêre krag benodig die meeste energie om die intermoleculêre kragte te oorkom. Nou die volgende is ook belangrik. Intermoleculêre kragte word oorkom en dit word nie verbreek nie. Ons kry honderde leerders wat aan mekaar in meeste van die graad 12, hulle sê intermoleculêre kragte word gebreek. Nee, die intermoleculêre kragte word oorkom. So jy moet weet in jou skryfantwoord, moet jy sê dat intermoleculêre krag word oorkom. So D benodig meer energie om die intermoleculêre krag te oorkom. En dan het E benodig minder energie om die intermoleculêre kragte te oorkom. So ons gaan nou wanneer ons weer kyk na die antwoorde, dan kan jy sien hoe was die vergelyking getref tussen E en D. So heel eerste, wanneer jy twee molekules of verbindings met mekaar vergelyk, jy kyk na hulle molêre massa, jy kyk na hulle kettinglengte, dan kyk jy as hy vertak, as hy onvertak, as hy lank, as hy kort, en dan maak jy sprake van dit. Jy praat ook van, is dit sferies? As dit nie sferies nie, is dit reggie? Nadat jy na sy voorkoms gepraat het en sy massa, dan praat jy van watter type intermoleculêre krag hulle het. So, jy het dan die type, en na die type moet jy die intermoleculêre kragte se sterkte vergelyk. Watter een is sterker? As jy gesê het wat een is sterker, dan verwys jy na hoeveel energie word benodig om dit te oorkom. So ons gaan na 3.4 toe. Verduidelik die verskil tussen kookpunte van F en G. Nou het ons weer vir F en het ons weer vir G. Nou jy het al reeds in die naam etanaal en etanol. Jy hoor dat die funksionele groep verskil hierso. Etanaal en etanol. Nou etanaal, hy het mos is 'n aldehied. En etanol is 'n hidroksielgroep wat hy het. So hy is 'n alkohol. Nou alkohol het waterstofbindings en aldehiede, hulle het dipoolkragte. So wanneer ons daai twee vergelyk met mekaar, weer eens, ons verwys na die intermoleculêre kragte se sterkte. Dan kan ons net noem dat vir F etanaal het mos dipoolkragte en dan sê ons G het waterstofbindings en die intermoleculêre krag waterstofbindings is sterker as die intermoleculêre krag dipool. Dan moet ons weer verwys na die energie omdat die kookpunt hoër is. En die intermoleculêre krag is sterker van G, benodig G meer energie om die intermoleculêre kragte te oorkom by G. By F, die intermoleculêre krag is swakker, so minder energie word benodig om daardie intermoleculêre kragte te oorkom. Dit is hoekom die etanaal 'n laer kookpunt het as etanol. Nou graad 12 by hierdie het ek altyd gedink in 'n model. Nou die leerders hulle daar buite, ek sê onthou so met T, S, I, E. Dit is 'n model wat jy ook kan gebruik. In potlood kan jy hom skryf. Jy begin deur die tipe intermoleculêre krag.
of die type struktuur. Jy verwys na die type van die struktuur. Na dit sê jy vir ons hoe verander die struktuur. As hy sferies en nie sferies nie. So hierdie twee praat van die molekule self. Die tipe intermolekulêre krag, hoe lyk die struktuur, wat is sy molêre massa, is sy sferies, is sy reggie. Dan by die I-gedeelte, dan verwys ons na die sterkte van die intermolekulêre krag. So as jy by I kom, dan vergelyk jy die sterkte van die intermolekulêre krag, en hier was G sterker as F gewees. En dan laaste praat jy altyd van energie. So die leerders onthou altyd TSIE, as my net 'n afkortingkie, tipe, die struktuur, die intermolekulêre krag en die energie. Op die manier vergeet die leerders nooit aan die einde dat hulle die energiepunt kan hulle dan nie verloor nie. So jy kan dit nie daar vir jou in potlood skryf, jou onderwyser het miskien 'n ander manier vir jou geleer hoe om hierdie vragies te beantwoord. Maar maak seker dat jy aan al hierdie goedjies voldoen wanneer jy hierdie vraag 3 beantwoord. 3.5 'n leerder wil die effek van die funksionele groep op kookpunte ondersoek vir verskillende homoloë reekse. Watter een van die alkane A tot E sal 'n geldige toets verseker indien dit vergelyk moet word van F tot G? So as jy kyk na F en G, hulle molêre massa is 44 en dan 46. Jy moet nou een verbinding kies van A tot E wat dan ideaal sal bypas by hierdie tweetjies. So as ons kyk na die intermolekulêre kragte en nie die molêre massa, A se molêre massa is te laag, B se molêre massa is te laag, C se molêre massa is 44. So 44 as min of meer dieselfde molêre massa as F of as G. So ons kan dan vir C gebruik om by te voeg by F en G. Dan vergelyk ons mos nou 'n aldehied, 'n alkohol en 'n alkaan. Watter effek het hierdie funksionele groepe op die kookpunte? So dit is hoe jy hierdie vragie sal beantwoord. Jy wil funksionele groepe wil jy mos nou bestudeer. So jy het klaar twee verskillende funksionele groepe. Ons soek 'n derde een en die alkaan wat die beste sal pas by daai twee is C. So by 3.6 waterstof, waterstof A, B of C sal die hoogste damdruk hê. So hierdie weet ons dan weer damdruk. Wat is damdruk? Jy moet die definisie ken van damdruk en die effek wat damdruk in intermolekulêre krag met mekaar het. So jy moet weet dat as jy vir damdruk en intermolekulêre krag met mekaar vergelyk, dan kan jy 'n soort vergelyke grafiek trek dat wanneer intermolekulêre krag toeneem, dan sal 'n afname in damdruk wees. So damdruk sal afneem as intermolekulêre krag toeneem. So jy moet weet, damdruk sal afneem as intermolekulêre krag toeneem. En dan as intermolekulêre krag afneem, sal damdruk dan toeneem. So nou, watte een het die hoogste damdruk? En die een wat die hoogste damdruk, hy het ook die swakste intermolekulêre krag. En daar die antwoord is ons meta en die letter is A. So graad 12 vir vraag 3. Intermolekulêre kragte. Hierdie is 'n vraag wat jy kan volpunte kry. Volpunte vir hierdie vraag. So as jy seker maak dat jy jou definisies kookpunt, damdruk, smeltpunt, jy ken daardie definisies. Jy weet dat wanneer jy vergelykings moet tref, dan moet jy twee of meer met mekaar vergelyk. Jy moet ook wanneer jy jou sinne skryf, die twee vergelyk met mekaar. Moenie net antwoorde gee waar jy slegs van die een praat nie. Jy moet verbinding G met F vergelyk, verbinding E met D vergelyk. En daai tipe manier hoe jy skryf, jy help met die punte wat jy dan sal ontvang. So die eksaminator moet nie gaan dink
van watter verbinding praat die kind die? Jy moet vir hom duidelik kan sê, verbinding E, hy het 'n vertakking, verbinding D is 'n langer reggieketting. So dan weet die eksaminator, die leerder verwys na daardie verbinding. En hy sê ook duidelik, moet nie die intermoleculaire kragte vergeet nie. Jy moet die intermoleculaire kragte gaan leer. So kom ons kyk gou net vinnig na, het ons alles gedek en ons antwoorde. So na vraag 3 toe, jy kan jou rooi pen uithaal en net seker maak, iets wat ek gemis het hierso, kan jy dan byvoeg. So 3.1, baie makkelijk, temperatuur waarby die dampdruk van die vloeistof gelijk is aan ons atmosferiese druk. As jy hierdie goedjies uitlaat, hierdie belangrike gedeelte van jou definisie, dan sal jy jou punte verloor. Jy moet seker maak dat jy veel flitskaarte van jou definisies maak van wanneer jy gaan leer. Die eksamenriglyn bevat die korrekte definisies. Dan het ons vir jou gevra daarby 3.2, jy moet voor sê wat teen is 'n vloeistof. G was die antwoord gewees vir die vloeistof, hy is 1 punt. By 3.3 het ons gegaan en ons het vir E en vir D vergelyk. E het ons gesê is meer vertak as D. En D is, E is 'n korte koolstofketting. Hy het 'n kleiner kontakoppervlak. Ons gaan dan voort, ons sê, dan ook E het 'n swakker intermoleculaire krag, dipool, hy het dispersie kragte of London as D. Let op, ons vergelyk E met D. So die letter E en D is in dieselfde sin. Dan sê ons, minder energie word vereis of word benodig om die intermoleculaire krag as E te oorkom. Soos ek gesê het, intermoleculaire kragte word oorkom en nie gebreekie. Daar is jou 3 punte. Wie eens, T is die type verbinding, en dan het ons S ook daar so, ons het I, ons het ons intermoleculaire krag, en dan het ons ons E, die energiepunt. So jy het die energiepunt, intermoleculaire kragpunt, en dan het jy mos ook, wanneer jy paad van die struktuur, hoe lyk hy, sy oppervlakte, sy molêre massa, as hy vertak, as hy onvertak, as hy lang, as hy kort, maar jy moet sê die koolstofketting. 3.4 het ons vergelyk na F en G. Het ons weer begin met die verbindings, die F, hy het 'n dipool-dipool, en G het 'n waterstof. So jy moet jou intermoleculaire kragte ken. Dit gaan nie help dat jy gaan wonder watter intermoleculaire krag is. Jy moet kan direk weet dat aldehyde het dipool-dipool en alkohole het waterstof. Dan moet jy sê waterstofbindings is sterker as dipool-dipool kragte en weer eens meer energie word benodig om intermoleculaire kragte oorkom in G as in F. In hierdie nasienriglyn het ons maar net EMK afgekort, maar jy moet die woord voluit skryf. Dan het ons gesê C is die regte een, propaan, en dan 3.6 12 is A. So hierdie is ons vraag 3. Maak seker vraag 3 en vraag 2 is waar jy jou meeste punte kan kry vir net teorie. So nou gaan ons na vraag 4 toe. Vraag 4 behandel oor reaksies en ons gaan eerste saam met jou die vraag deurlees. Jy het die vraag voor jou. En hierdie vraagie gaan vir jou mos nou ja, as jy dit deurlees en verstaan om die vraag te beantwoord. So graad 12 voor jou het jy jou vraag 4 en jy haal jou pen uit en jou highlighter en ons gaan saam deur. Die vloeidiagram hieronder toon die verbinding X. Daar het is verbinding X. En dan hy as uitgangsstowwe gebruik kan word en hy verskillende verbindings is voorberei. Nou alreeds sien jy dat X ondergaan 'n reaksie en hy breek op in C3H6, C3H6 plus, hier sê hulle, 4 koolstof alkaan. Nou wanneer jy hierdie gedeelte jy alreeds lees, iets wat 'n verbinding is en hy word opgebreek,
in kleiner, korter, meer breekbare verbindings, moet dit alreeds 'n definisie wakker maak in jou kop. So by die 1 het ons CH3 en hy ondergaan 'n reaksie B en ons skryf verbinding Z wat 'n hoofproduk is. Ons sien dat CH3H6 daar word water en swavel hier buite gooi, dan kan ons verbinding Y, ons kry nog 'n hoofproduk en dan van Y kan ons weer tot by Z gaan. Z onder andere ondergaan 'n reaksie C en ons kry 'n dubbelbinding en ons kry NbR natriumbromied en water. So nadat jy nou hierdie vloeidiagram gestudeer het, dan moet jy al klaar beginne weet wat het hier gebeur. Ons het 'n lang koolstofverbinding gehad, koolwaterstof. Hy het gebreek, opgebreek in meer breekbare verbindings. Toe het ons van die produkte gebruik en daar het verder reaksies plaasgevind. So 4.1, verbinding X ondergaan kraking. Daar's 'n woord wat jy moet ken, kraking in reaksie A. Nou vir 4.1.1 verduidelik wat bedoel word met die kraking aksie. 4.1.2 skryf die molekulêre formule neer van verbinding X. So hier moet jy 'n molekulêre formule skryf. So as hy opgebreek het en jy moet nou terug gaan en gaan kyk wat was verbinding X. 4.1.3, hier vra hulle vir jou die verbinding V, of in hierdie geval is dit mos nou verbinding X, die V is hierdie 4 koolstof. Hulle sê, is hy versadig of onversadig? Maar vir jou moet jy weet wat beteken die woordjie versadig. Jy moet weet wat beteken die woord onversadig. Dan vir 4.2, verbinding Z is 'n haloalkaan. As jy kyk na verbinding Z, haloalkaan. So as jy die woord haloalkaan weet, dan weet jy hier is 'n halogeen by hierdie verbinding. Eerens op hy verbinding het daar van bo af het hy 'n halogeen bygekry. So oor weer reaksie B en C, daar het ons B en C, so hulle sê jy moet gaan kyk na reaksie C en terug gaan weer na reaksie Z, die reaksie verbinding Z en reaksie B. Dan kan jy uitvind watter halogene die mense bygesit toe hulle van reaksie B gepraat het. En daardie halogeen is toe weer verwyder by C om die formule of verbinding te kry. Skryf neer die reaksie wat plaasvind by B. Hier het ons C3H6. Iets word bygevoeg, ons kry iets en dan vind die reaksie C weer plaas. Vir 4.2.2, jy moet die naam skryf van verbinding Z. So jy moet eers dan weet, hoe lyk verbinding Z? Sodat jy sê halogeen byvoeg van bo af sodat jy sê naam kan gee. As ons gaan na 4.3 toe, verbinding Y, jy kyk na verbinding Y, hulle het verbinding Y voorberei deur H2O en swavelsuur. So iets het gebeur met hierdie verbinding om hier hoofproduk te gee. Nou vra hulle skryf neer die homoloreeks. As iets in hoofletters vir jou gegee word, dan is dit belangrik. So die eksaminator wil weet in watter homoloreeks behoort hy. Dan gebruik struktuurformules weer in hoofletters graad 12. So jy kan nie nou molekulêre formules gaan skryf of gekondenseerde formules. Jy moet hou by die struktuurformules wat die eksaminator hy forceer vir jou om struktuurformules te gebruik. Van die organiese verbindings en dan moet jy 'n gebalanseerde vergelyking vir hierdie reaksie neerskryf. Ek weet by hierdie vraag het baie graad 12 sukkel verskriklik om gebalanseerde vergelykings te skryf met struktuurformules. Dan kyk ons na reaksie D. As jy van Y beweeg, skryf neer die tipe reaksie van ons Y na Z. Jy moet volgens die tipe reaksie skryf. 4.4.2, behalwe hitte, skryf neer 'n ander reaksietoestand vir D. So hier moet jy jou reaksietoestande ken. Wat behalwe hitte moet nog gebeur
om hiervan af daar op te eindig met 'n halogeen. Dan laaste vir 4.5 oorweeg reaksie C behalwe verbinding Z in etanol op te los en die reaktante oor hitte en reflux te plaas, skryf neer nog 'n reaksie toestand. Moet jy vir ons neersê. Nou graad 12, ons het nou saam deur vraag 4 gelees. Nou kom het by die antwoorde. Heel eerste, verbinding X ondergaan kraken vir reaksie A. Wat word bedoel met die krakenproses? Nou vir kraken weet ons dat hy is 'n definisie. En die definisies kom ons in die eksamenriglyn voor en dit kom in jou handboek voor. So jy moet die krakingsproses se definisie ken. En soos ek weet, jy moet nou al vir ons die definisie in jou handboek opgesoek het. Wat sê kraking? Kraking is die chemiese proses waarin hierdie soos ek net al gesê het, die was 'n lang koolstofketting gewees. Hy's langer etan koolwaterstofmolekules en hy was afgebreek en het in korter meer breekbare molekules het dit opgeëindig. So jy moet hierdie definisie moet jy ook ken. Hy is twee punte. Jy moet weet dat 'n langer koolstofketting of 'n koolwaterstof, hier is mos net koolstowwe en waterstowwe. Koolstowwe en waterstof soos 'n langer koolwaterstofketting. Hy word opgebreek in meer breekbare. Jy moet hy gedeelte vir ons sien. Korter, hulle is korter en hulle is meer breekbare molekules word hy opgebreek. Nou die molekulêre formule van X neer te skryf. Jy weet hierdie is 'n alkaan. Alkane volg die formule C N H2N plus 2. Daar het ons alkane se algemene formule. Nou om daai antwoord te kry, 4.1.2, tel ons die koolstowwe bymekaar. So ons het 3 plus het ons nog 3 koolstowwe plus ons het 4. So altesaam sien ons dat daar is 10 koolstowwe. En daardie 10 koolstowwe moet dan vir ons altesaam 22 waterstowwe gee. So die antwoord op 4.1.2 sê vir ons dat hierdie is dan C10H22. Hoe het ek dit gekry? Wat ek gedoen het? Ek het gaan kyk na hierdie 4 koolstowwe daar. Ek kry 4 plus hy 3 plus hierdie 3 het ek bymekaar getel en ek het 10 gekry. 10 en dan weet die verbinding X was 10 gewees. En om by die 10 volg ek die algemene formule wat ek daar vir jou gegee het. Ek maal 2 maal 10. 2 maal 10. En om 2 te maal 10, dan kan ons mos nou net plus 2 en ons kry altesaam die 22. So 2 maal 10 gee vir ons die 22. So hierdie een is dan C10H22. Daar is jou 2, jammer, gaan 12 oor die lelike handskrif. Is verbinding V, is hy versadig of onversadig? En hier sien ons dat hierdie is 'n alkaan. En alle alkane weet ons dat hulle is versadig. Alkane is versadig. Daar is slegs enkelbindings tussen koolstof en koolstof. So koolstof, koolstof, enkelbindings en hy is versadig. Soos 'n 4 koolstof, so hy is butaan. Butaan het slegs
enkel bindings tussen koolstof en koolstof. Verbinding Z is ons haloalkaan en ons moet gekyk na reaksie C, na reaksie B, skryf neer die type reaksie wat by B plaasgevind het. As hy 'n haloalkaan is en hy het 'n halogeen bygekry, dan was hierdie mos bygevoeg. En daar was 'n waterstof bygevoeg plus die BR. Waarvan het die BR gekom? Daar was die wenk gewees van BR. So die BR het bygekom en ons weet dat verbinding Z, hy het die reaksie B, is dit 'n addisie reaksie. So hy was 'n addisie reaksie gewees. Vraag 12, wanneer iets bygevoeg word, is makkelijk om te sien wanneer iets bygevoeg word. Dit was nie daar oorspronkelijk nie. So, hier het ons HBr, waterstofbromied, hy is bygevoeg. En hy is H en hy is waterstof en een halogeen is by die verbinding. Want nou hierdie enetjie, C3H6, hy is mos onversadig. Hy het 'n dubbelbinding. Hy is onversadig en hy het toe die waterstof en die brom het toe by hom bygeplus. Nou wil hulle by jou weet, wat is die naam van ons verbinding Z? En om sy naam te gee, ons was 1, 2, 3 oorspronkelijk. En ons het die dubbelbinding gehad. Hierdie was mos nou die alkeen wat deur middel van kraking gevorm was. Nou hierdie alkeen was toe addisie reaksie gevorm plus HBr en toe gaan sit die brom en die waterstof word bygevoeg. So daar kan ietsie bygevoeg word en hier kan ietsie bygevoeg word. Die dubbelbinding hy breek en dan kry ons die brom wat op die tweede koolstof gaan sit. So ons kry 1, 2, 3, die brom sit dan op die tweede koolstof en die waterstof gaan sit op die eerste koolstof, omdat daar al reeds 2 waterstowwe is. So die waterstof gaan sit by die atoom met die meeste aantal waterstowwe. Die waterstof kan nie gaan sit by die tweede eenie, want daar is slegs 1 waterstof. So hier kan ons sien, hier is 1 waterstof, hier is 2 waterstowwe. Die waterstof, hy gaan sit by die 2 waterstowwe. So skryf neer die wenkie, waterstof gaan sit by die 1 met die meeste aantal waterstowwe. En die brom gaan sit op die tweede koolstof. Maar hulle het vir ons gevra vir die naam. So sy naam sal dan 2 bromopropaan wees. Hy is 2 bromopropaan. Weens, jy kry 'n punt vir jou 2 brom en dan kry jy 'n punt vir die stamnaam propaan. So graad 12 hierdie is ook maklik en as jy gekyk het na jou hele reaksie en jy het gesien dat laaste daar was natriumbromied gevorm. As daar natriumbromied gewees het, so dit beteken hier aan die begin het hulle brom bygevoeg en hulle het gesê hulle het 'n haloalkaan. Hy's 'n haloalkaan. So dit beteken daar moet 'n brom op daai verbinding wees. En al manier vir hulle om van 'n dubbelbinding af na van 'n alkeen na 'n haloalkaan te beweeg is om 'n addisie reaksie te volg en dan HBr by te voeg. So ons gaan na 4.3 toe. Oorweeg die reaksie verbinding Y. Nou kies na verbinding Y te bereik. Skryf neer die homoloë reeks waaraan Y behoort. Nou as ons kyk Y, hier het ons water by hierdie dubbelbinding gevoeg. En as ons water by hierdie dubbelbinding voeg, dan sien ons, dan moet hierdie een, omdat water, hy bevat 'n hidroksielgroep.
Daar is die gedeelte, hierdie gedeelte van water sal dan afbreek en hy sal dan gaan heg aan die dubbelbinding. So water bevat dan 'n hidroksielgroep en daai hidroksielgroep kan dan gaan bind en gaan sit op ons dubbelbinding. Wanneer die dubbelbinding breek, kan hy dan daar ingaan sit. So die funksionele groep of hier in die geval is dit die homoloreeks waarin hy behoort en hy behoort aan alkohole. Nou, hulle vra nie vir die groepie, hulle vra vir die funksionele die homoloreeks, die reeks waarin hy behoort. Al manier vir jou om te weet waarin hy behoort is vir jou om te weet dat wanneer water bygevoeg word, byvoeging van water. As water by 'n dubbelbinding vorm, dan sal ons altyd 'n alkohol kry. So hier kry ons ons alkohol. Daar het jy jou alkohol. So hy behoort aan die homoloreeks alkohol. Nou vra hulle vir jou. Gebruik struktuurformules om die organiese verbinding en die gebalanseerde vergelyking te skryf. Vanaf die alkohol na ons. Vanaf die dubbelbinding na die alkohol. Nou, ek het al reeds die dubbelbinding hieronder geteken. Ons gaan kyk of ons kan uitvee en net die dubbelbinding die water kan byvoeg. Dus vee gewoon net alles uit na 12. Dan kan ons sien dat wanneer ons die water byvoeg, wat gebeur. So hier was ons koolstof. Hierdie was waterstof gewees. Hier het ons nog 'n waterstof gehad. Hierdie was ook 'n waterstof. Hier was ook 'n waterstof wat gebind is. Hier was ook 'n waterstof gebind. Dubbelbinding C plus as ons die water byvoeg. Nou hulle sê jy moet dan gebalanseerde struktuurformules gebruik. En as ons die water byvoeg, dan sal ons agterkom met ons H2SO4. Dan sal ons sien dat die een gedeelte, die OH gedeelte, hy sal dan gaan sit op ons tweede koolstof en die waterstof, omdat hy is ook addisie reaksie, hy sal ook gaan sit op ons eerste een. So as 1, 2, 3, ons voeg ons OH groepie by. En daar voeg ons ons waterstof groepie by. Maak seker dat elke koolstof, soos ek al reeds genoem het, 4 verbindings het ten alle tye. So, daar het ons struktuurformules en hy is gebalanseer. H2SO4, hy gebeur en ons sien dat die waterstof, die waterstof gaan sit by die een met die meeste waterstof. Hier is 2 waterstof, hy gaan sit by hom. Dan sit die hidroksielgroep gaan word geplaas op die tweede koolstof en daar sien ons dat daar is ons verbinding. So hy is dan 2 ol, so hy is prop 2 ol. So die punte wat jy voor kry is dan, het jy die korrekte funksionele groep? Die korrekte funksionele groep is mos ons OH groep. Hy is die eerste punt en dan ons tweede punt is dan, is die struktuur korrek geteken? Hy is korrek. En dan ons derde punt is, het ons vir prop 1-1 geskryf? So daar is prop 1-1 en ons het dan ons 3 punte. So dit was nou struktuurformules graad 12. Jy moet dit nou baie meer netjies teken by 4.3.2 wanneer jy vir ons die antwoorde gee. So 4.4, oorweeg die reaksie D. Skryf die tipe reaksie neer wat moet plaasvind wanneer ons Z uit verbinding Y voorberei. So Z word nou gemaak
uitverbinding uit. So jy moet nou vir ons neerskryf watter type reaksie dit is. So om vir Z uit, om vir Z te maak uit verbinding I uit, en jy weet, daar was ons oorspronkelijk a BR waar die OH sit. So al wat nou moet gebeur is, die type reaksie wat ons het, is dan substitutie reaksie. Jy moet hierdie substitutie maak, die OH moet vervang word met a BR. En om dit te doen, doen jy a substitutie reaksie. So hierdie OH moet vervang word met a BR, en hy is a substitutie, of hy sal altyd hydrohalogenering. Hy is ook hydrohalogenering. 4.4.2, behalwe het te skryf neer aan die reaksietoestand vir D. Wat moet ons vir D? Ons moet vir HBR byvoeg. Of ons kan in HBR, so moes nou HBR bygevoeg word. So HBR byvoeg. Of ons kan dan NBR byvoeg. Of NBR kan ons byvoeg. Plus geconcentreerde H2SO4. Nou, hierdie OA moet vervang word met een van hierdie BR's. Dan moet die OA gaan bind saam met die waterstof of saam met natrium. Moet die gaan bind. So dat die BR moes nou kan geplaas word op die tweede koolstof. Dan by 4.5. Hulle vraag behalwe verbinding Z. En ethanol opgelos is en die reaktante oor hitte onder reflux plaasvind, skryf die ander reaksietoestand neer. En die ander reaksietoestand is maar net geconcentreerde sterk basis of geconcentreerde natriumhidroksied. So graad 12, kom ons kyk na die antwoorde. Weer eens, ek het ons nou saam met julle die antwoorde deurgewerk. En min of meer vir jou gesê, hoe kom ons by die antwoord het? Maar kom ons kyk, waarvoor kry jy punte vir vraag 4? So as ons by vraag 4 kom, die eerste een was gewees, wat was die krakingproses gewees? En die krakingproses is die chemiese proses waar langer koolstofketings in jou antwoord het, afgebreek word in korter, meer breekbare molekule. Die tweede ene keer vir jou gevra, jy moet vir ons die X uitwerk, en hy was C10H22. Onthou ons het ons die 3 plus die 3 plus die 4 by mekaar geplus. En toe is die formule gevorm CNH2N plus 2. So jy moet net die koolstof uitgewerk het, hierdie formule gebruik het in die aantal waterstoffe gekry. Toe het hulle vir jou gevra of die verbinding versadig of onversadig gewees het. En hy was versadig. 4.2.1, hulle het vir jou gevra die type addisiereaksie, of die type reaksie wat plaasgevind het, ons het gesê, het was addisiereaksie, en by 4.2.2, het hulle vir ons gevra die IUPAC naam van Z, en die IUPAC naam van Z, wat het gesê is 2 bromopropaan, weer eens, jy krijg punt vir die 2 bromo, en dan krijg die punt vir propaan. 4.3.1, hulle het ons gevra in wat een homoloreeks behoort het, dit behoort aan alkohole, en dan 4.3.2 is die structuurformules wat jy moet gebruik het, daar het jy jou alkeen geteken, plus het jou water geteken, jou H2SO4 was by, en jy het dan vir jou alkohol geteken. So die korrekte structuur vir propeen, die korrekte OH funksionele groep, dit is jou hydroxyl groep wat by is, as een punt vir dit, en dan is daar vir die hele structuur ook een punt, so propaan 2-ol. 4.4.1, hulle het vir jou gevra, wat die type reaksie, en het was een substitutie reaksie, of hydrohalogenering. Toe vraag hulle vir ons, jy moet ons nou reaksietoestande gee. Jy het HBR bygevoeg, of jy het dan ook NHBR en geconcentreerde H2SO4 bygevoeg. 4.5, u vraag hulle vir ons, jy moet nog, behalwe die het in ethanol opgelos het en hitte, moet jy vir ons nog reaksietoestande gegeet, en het was geconcentreerde sterk basis en geconcentreerde
natriumhidroksied. Dit was die gedeelte vir vraag 4. Graad 12, ons gaan nog een vraagie doen, vraag 5. Meneer mentor, kan ek net vra, ons is nou al 'n uur en 'n half besig, kan ons 'n kort breek vat? Voor ons nou vraag, ons gaan so 15 minute breek vat, dan kom ons 10 voor terug, net vir die leerders om hulle bene te rek, badkamer toe te gaan, maar hulle moet asseblief terug wees, sodat ons hierdie werk kan voltooi. Dis aan die hakkie, vrou. Ok, dan kan jy ook breek. Kom ons maak 10 minute. Kom ons maak 10 en dit kwart voor. Kwart voor. Yes, dan kan hulle lekker insetel voor het ek nie begin. Ok, nie is reg nie, vrou, is reg. Graad 12, julle breek is verby. Ek hoop almal is nou weer in die lokaal. Weens welkom terug. Moenie vergeet om die register te voltooi van die leerders nie. So ons gaan sommer begin met vraag 5. En as ons kyk na vraag 5, net na organiese chemie, behandel oor reaksietempo. So die vraag in die vraagstel wat ons vandag uitwerk is presies die volgorde van die vraag in die nasionale vraagstel. So vraag 5, jou reaksietempo vraag wat jy moet kan beantwoord, is leerders ondersoek die faktore wat die reaksietempo beïnvloed in 'n eksperiment. So as jy kyk na hierdie reaksie wat beïnvloed word in die eksperiment, laat leerders sinkkorrels. So daar het ons sinkkorrels reageer met verdunde soutsuur. So soutsuur is verdun en is 'n oop fles volgens die chemiese vergelyking. So daar het ons sink en hy reageer saam met waterstofkloried. Ons kry sinkkloried en waterstofgas. Ja, kry ons 'n gas en dan baie belangrik hier het ons verandering in entalpie is kleiner as 0. Hulle gee vir jou 'n sketsie, jy het 'n koliese fles, jy het jou verdunde suur, soutsuur en dan jy jou sinkkorrels. Weens graad 12 gaan samedele deur julle vragies lees en sodat jy alreeds die vraag, die antwoorde beginne dink aan. 5.1. Wat is reaksietempo in woorde? Weereens 'n definisie wat jy alreeds in Junie en jy het dit in September 9 geskryf. Dan vir 2 punte jy moet jy die definisie van reaksietempo neerskryf. 5.2. Noem 2 maniere om die tempo van die waterstofgasproduksie in die bogenoemde reaksie te verhoog. Nou saam met hierdie vragie het jy mos faktore wat 'n invloed het op reaksie gedoen. So jy moet van daai faktore moet jy dan gebruik. En hier sê die eksaminator, jy moet nie temperatuur insluit nie. Dan 5.3. Gee rede waarom ewewig nie in die fles bereik sal word nie. So jy weet nou die hoekom nie. So hulle het al reeds vir jou gesê en het gelees wat is die fles. So daai gaan vir jou help om daai vragie te beantwoord. Dan gee hulle vir ons 'n tabel. Die massa van die sinkkorrels vir die eerste 10 sekondes vanaf die begin van die reaksie tot wanneer die reaksie voltooi is aangeteken. Die resultate vir die eksperiment die onder word vir 'n tabel gegee. By 0 sekondes gaan hy tot by 80 sekondes en jy kan dan ook sien, hier gee ons vir jou X, ons weet nie wat was die oorspronklike massa van die sinkie. Ons sien dat die sink, hy neem af tot en met, hier kan ons sien, ons het ons 52, bly die selfde, hier is weer 52 en dan 3 keer het die 52 die selfde gebly. So daar was geen veranderinge agterna daarby 52 nie. So jy moet weet, wat het gebeur daarso? So nou gaan ons voort, hulle sê, die aanvanklike massa van sink was X gram gewees. Volgens die data in die tabel hieronder, watter reaktant is in oormaat, gee redes vir jou antwoord, so jy moet nou daardie reaktant vir ons uitvind, en dan vir 5.5, die gemiddelde tempo van die reaksie vir die eerste 40 sekondes word gegee en daai is 0,875 gram per sekonde. Daai gram per sekonde moet jy weet graad 12, daai is vir jou 'n wenk. En die reaksietempo is vir die
reaktansie gegee. So dit is die gemiddelde reaksietempo vir die eerste 40 minute. So hulle wil hê jy moet bereken die aanvanklike massa van x. So ons kan dadelik wegspring met jou antwoorde. 5.1 Definisie van reaksietempo. So wat is daar die definisie? So vir ons definisie kan ons dan in ons eksamenriglyn kyk. En as jy jou eksamenriglyn moet jy mos teen alle tye saam jou dra wanneer jy leer by jou hand het. Vir die aksietempo kan jy daar skryf die volgende. Dit is die verandering in konsentrasie of hoeveelheid mol of volume of jy kan sê massa van reaktanse of produkte per eenheidstyd. Dit is die verandering, graad 12, die verandering in konsentrasie. As die konsentrasie is, is die verandering in volume of aantal mol of ons het ons massa van reaktanse of ons produkte per eenheidstyd. So hierdie definisie van die reaksietempo kan jy maar verseker wees, jy moet dit ken. Maar dit help ook om vir jou die vraag te verstaan. Dit is die verandering in konsentrasie wat plaasvind. Noem twee maniere om die tempo van die waterstofgas te versnel. Maklik. Ons faktore wat ons het, wat kan ons noem? En die faktore is weer eens, as die oppervlakte wat ons kan, hier te skorrels, ons kan gebruik maak van 'n poeier. Ons kan gebruik maak van 'n katalisator. Ons kan gebruik maak van 'n hoër konsentrasie. So, ons weet konsentrasie is 'n faktor. So ons kan 'n konsentrasie konsentrasie kan verhoog word. Wie se konsentrasie? HCl, so ons kan sy konsentrasie kan ons verhoog. As sy konsentrasie hoër is, dan sal die reaksietempo ook versnel en dan sal meer produkte vinniger gevorm word. Of ons kan gebruik maak van 'n katalisator. 'N katalisator versnel ook ons reaksietempo en dan sal meer produkte gevorm word. Of ons kan die sinkkorrels verander in poeier van die sink. Dan wanneer die reaksie oppervlak vergroot, dan vind die reaksie ook vinniger plaas. Nou, hulle soek by ons 'n rede waarom ewewig nie bereik word. Nou jy kan nou reeds sien in die scenario het hulle gesê hierdie was 'n oop fles. So dit beteken die water of gas kan mos ontsnap en dan kan daar gasse van buite af binne in die houer inbeweeg. So jy moet weet, die rede waarom hierdie fles nooit sal ewig bereik nie, is die volgende, dat die waterstofgas, hy ontsnap vanuit die reaksie, en dan die reaksiehouer is nie geseel nie, en die is nie 'n omkeerbare reaksie nie. Omkeerbare reaksie weet jy by vraag 6, dat hy moet dubbelpyle het. So die reaksie, is net 'n voorwaartse reaksie wat sal plaasvind want hy het nie dubbelpyle nie, so hy kan nie ewig bereik nie en dit is ook 'n oop stelsel. Daar is dan eksterne gasse wat kan inbeweeg in die mengselhouer in en al die waterstofgas ontsnap. So belangrik, die is nie 'n omkeerbare reaksie nie. Daai is jou 5.3. Die rede waarom hierdie een nie ewig sal bereik nie, hy is oop en die waterstofgas ontsnap, en hy kan ook nie ewig bereik nie. Nou vra ons vir jou, vir 5.4, volgens die data in die tabel hierbo, watter reaktans in oormaat is, gee rede vir jou antwoord. Nou, jy kan nou reeds sien, hierdie was die massa sink. Nou, as jy kyk na die massa sink het afgeneem, maar toe, neem die massa sink nie verder af nie. Die massa sink het toe dieselfde gaan bly. En hierdie sal dan vir ons 'n indikasie wees dat die verdunde soutsuur is opverbruik, want alles het toe waterstofgas gevorm, maar daar het nog sink oorgebly. En hulle vra vir die oormaat
En sink is die oormaat hier by hierdie reaksie. So sink kan jy graad 12 neerskryf, hy is oormaat. Jy sien, hier is nog geen berekeninge wat jy sou gedoen het om uit te werk wie is in oormaat of wie is die beperkte reagensie. Jy moet jou tabel gaan gebruik het, en jy moet gekyk het. As die oop systeem is, vir hierdie oop systeem kom jy agter dat die waterstofgas ontsnap en dan sal jy mos nou die HCl sal opgebruik word. Die HCl sal opgebruik word, dan kan ons sien dat ons sink. Sink sal dan mos nou agterbly daarso. So die reaksie is voltooi. Hy het van 60, 70, 80 beweeg, maar na die reaksie verder gegaan het, daar gebeur geen veranderinge verder plaas met die sinkie, want al die HCl is opgebruik, so al een wat in oormaat moet wees, is dan nie sink. Nou vra hulle vir ons by 5.5. Jy moet die gemiddelde reaksietempo vir hierdie reaksie bereken. Nou jy weet dat hierdie tabel is vir sink, en sink is van ons reaktanse. En vir reaktanse moet ons dan gebruik maak van 'n minus. Sodra jy die meting is van 'n reaktanse is dit minus, en dan van produkte is dit plus. So jy moet nou die formule neerskryf vir die aksietempo, en vir die formule vir die aksietempo is dit gelyk aan ons minus die verandering in, hier is dit die massa sink, onthou die wenk, gram per sekonde, soos die verandering in tyd en die verandering in massa. En hulle het vir ons gesê, is vir die eerste 40 sekondes. So by 40 sekondes, daar het jy jou 40 sekondes en van 0 af. So ons kan dit gebruik om vir x uit te werk. Ons het die reaksietempo, die reaksietempo is 0,875, en jy moet nou die verandering in massa oor die verandering in tyd. Graad 12, kom ek gee vir jou 'n geleentheid, en dan kan een van julle vir ons net die massa van X vir ons skryf. Gebruik die formule wat ek vir jou gegee het, die verandering in massa oor die verandering in tyd, en werk vir ons dan die X uit. Wat is X se waarde? Ek gee vir jou 2 minute om vir ons X uit te werk. Jy het mos die 40, die 62, jy het 0 en jy het X. Kan ons gewoon net 2 minute neem om van julle af 'n antwoord te kry. Wat sal X wees? Wie se bly is, as jy kan, dan tik vir ons die antwoord binne in die chat. Ons het 'n antwoord daar van Keegan Korkee van 97 gram, meneer. Keegan, as jy net in die chat vir ons kan sê van watter skool jy is. Keegan is van Proteus Technische Hoërskool, meneer. Dankie, Keegan. Bishop Lewis, wil julle probeer voor meneer die antwoord onthul? Ons kan nou die antwoorde weer deurwerk, juffrou. So ons kan nou na
die volgende enetjie dan kan ons net kyk na wat die antwoorde daar nog is. Ons het dan vraag, ons gaan voort met ons vraagies. Hierdie is dan vraag 5.6. Hier het ons 'n figuur. Die figuur wat hulle volgens die ondergee is 'n Maxwell-Boltzmann verspreidingskurwe. Nou hierdie Maxwell-Boltzmann verspreidingskurwe graad 12 is ook 'n belangrike kurwe wat julle moet onthou. Nou is die hoeveelheid deeltjies. Hulle Bishop Lewis het vir ons 35 gram gegee. So Bishop Lewis, die antwoord was 97 gewees. Die antwoord vir X was 97. gram. Het is belangrik dat jy 62 minus X en 40 minus 0 ingetik het. En die minus het 'n baie belangrike rol gespeel daarso. Vir julle antwoorde, die antwoorde moet dan gram aantoon. Die eenheid moet by wees en hy moet 79 wees. Ek sal nou vir julle die antwoorde weer wys en dan sal julle sien hoekom die antwoord 97 is. Volgende een, ons beweeg aan. Die figuur hieronder toon 'n Maxwell-Boltzmann verspreidingskurwe vir die bogenoemde reaksie verby twee verskillende temperature. So hier sê hulle klaar vir ons, die temperatuur het verskil. Onthou, jy het mos aan die begin gesien dat ons het 'n verandering in entalpie was kleiner as 0 gewees. Die verandering in entalpie was kleiner as 0. So die aktiveringsenergie vir die reaksie word die onder ook in die grafiek aangedui. Nou kyk ons na die twee verspreidingskurwe. Hierdie kurwe is die aantal deeltjies op die y-as en dan het ons kinetiese energie op die x-as. Watter temperatuur is hoër, T1 of T2? Kom ons gee nou vir Bishop Lewis en vir Proteus nog 'n kans. Watter temperatuur sou julle sê is T1 of T2 hoër? Egan sê is T1. Bishop Lewis, kan julle ook aandui vir ons watter temperatuur is hoër, T1 of T2? T2. So die korrekte antwoord is T2. Kom ons kyk hoe ons by T2 uitgekom het. Die korrekte antwoord, baie dankie Proteus en Bishop Lewis. Die verspreidingskurwe van Maxwell-Boltzmann wys mos vir ons die kinetiese energie van elke deeltjie. So wat hulle gedoen het, hulle het die kinetiese energie van al die deeltjies gaan meet. En toe het hulle dis basies 'n waarskynlikheidskurwe, die waarskynlikheid dat hierdie deeltjies mos hier gaan lê. Nou verspreidingskurwe, soos julle in wiskunde ook leer van verspreidingskurwe. Nou toe die temperatuur verhoog word, het baie van die deeltjies binne onder T1 gelê het. Daai deeltjies het mos nou meer energie bygekry, hulle bewegingsenergie het toe verhoog, so hulle het 'n vinniger versnelling, nie versnelling nie, hulle kinetiese energie toegeneem. Hulle het hoër snelhede. Toe het daai deeltjies beweeg na ons regterkant toe. So meer van daai deeltjies het toe beweeg na die regterkant toe en dan die piek het dan verlaag. Omdat die piek verlaag, is meer van die deeltjies. Die oppervlak raak nie kleiner nie van die hele grafiek onder hom nie, maar hulle skuif na ons regterkant toe. Want meer van die deeltjies kan nou deelneem aan die reaksie. So die antwoord is T2 omdat daai deeltjies wat daar lê aan ons linkerkant by T1, hulle het energie bygekry. En daai energie wat hulle bygekry het, het toe genoegsaam gewees dat hulle hoër as die aktiveringsenergie. So die kinetiese energie wat hulle bygekry het, is nou groter en gelyk aan ons aktiveringsenergie. So die antwoord is T2. Skryf die naam van die teorie neer wat gebruik word om te verduidelik hoe reaksies op molekulêre vlak plaasvind. So watter teorie
gebruik ons om te verduidelik hoe reaksies op molekulêre vlak plaasvind. So, hierdie reaksie wat ons op molekulêre vlak plaasvind, daai teorie wat ons gebruik vir hierdie hoofstuk, en dis ook die teorie gradual wat jy moet ken vir vraag 5, en daai is ons botsingsteorie. Jy moet weet van die botsingsteorie. Jy kan nie wegbeweeg van die botsingsteorie af. Vir hierdie hoofstuk, dit is die teorie wat jy moet gebruik om vrae te beantwoord. So ons het ons botsingsteorie en skryf neer, maak 'n nota. Hierdie teorie gaan jy moet opsom en dan sal jy hom moet gaan leer vir vraag 5. Dat ons botsingsteorie. So dit is vraag 5.7. Wat sê die botsingsteorie? Die botsingsteorie praat van die korrekte oriëntasie van die verbindingsmolekules wanneer daar botsings moet plaasvind. Botsings vind plaas wanneer die molekules mos nou bots met mekaar en daar's effektiewe botsings. Jy moet ook weet dat alle botsings lei nie tot 'n reaksie nie. As die botsings effektief is, ons noem dit suksesvol, dan sal daar reaksie plaasvind. Die botsings om plaas te vind, die deeltjies moet genoegsame energie, kinetiese energie het om te beweeg, om met mekaar te bots. Nou hierdie Maxwell-Boltzmann verspreidingskurwe, hy sê vir ons, hier wat hierdie lyn aan hierdie regter kant geteken het, daar is die aktiveringsenergie lyn. Nou die deeltjies wat aan die regterkant is, hulle het genoegsame kinetiese energie. En hulle het meer energie as wat benodig word vir die aktiveringsenergie. So slegs hierdie gedeelte van die deeltjies wat na aan die regterkant van lyn, hulle kan deelneem aan hierdie aksie. So nou by 5.8, nou vra hulle, verwys na die geskakeerde areas in die verspreidingskurwe wat verskaf word en gebruik die teorie wat jy nou net genoem het, die botsingsteorie, om te verduidelik hoe die toename in temperatuur 'n toename in reaksietempo veroorsaak. Nou graad 12, hulle gaan vir jou vra oor die botsingsteorie. Jy moet ten alle tye weet, hoe beantwoord jy hierdie botsingsteorie vra? Jy moet sê, 'n toename in temperatuur verhoog die gemiddelde kinetiese energie. Nou, dis mos die gemiddelde, elkeen wat gemeet is, onder die kurwe hier onder hom, hulle het die kinetiese energie van al die molekules of deeltjies gemeet, en toe het hulle dit geplot. Hierdie is mos 'n verspreidingskurwe, so hulle is versprei. So wat maak temperatuur? Temperatuur verhoog en dit verhoog die gemiddelde kinetiese energie, omdat die gemiddelde kinetiese energie word. As ons kyk na een deeltjie hierso, hierdie deeltjie, hy het 'n kinetiese energie wat laag is. As die temperatuur verhoog word, dan beweeg die deeltjie, dan het hy 'n hoër kinetiese energie, want die kinetiese energie het mos toegeneem. So met die gemiddelde kinetiese energie van die deeltjies wat toeneem, sê ons dat hulle meer kinetiese energie. Wat dan sê vir ons, hulle kinetiese energie kan nou genoegsaam wees dat dit meer is as die aktiveringsenergie. So hierdie deeltjies wat hier beweeg, hy het meer energie gekry en hy is nou groter en gelyk aan die aktiveringsenergie. Wat dit lei tot meer effektiewe botsings per eenheidstyd. Nou, wanneer ek die antwoord nou saam met jou deurgaan graad 12, dan gaan jy sien wat bedoel ek met by die botsingsteorie. Jy moet hierdie botsingsteorie moet jy verstaan wat beteken hy. En hy kom in jou handboek, kom hy voor. Kom ons gaan na ons antwoordjies toe en kyk ons. So haal jou rooi pen uit. Jy van julle het mos nou die vraag uitgewerk. So merk sommer jou antwoorde. 5.1. Dit was die tempo van verandering in konsentrasie van reaktante en produkte. Dis die definisie wat jy moet ken vir die hoofstuk. So jy moet die tempo van verandering moet jy vir ons sê. En jy moet sê dat dit is vir konsentrasie van reaktante of produkte. Hierdie reaksietempo word meeste van die tyd elke jaar. Jy kan teruggaan, gaan kyk na vraestelle.
reaksietempo kan jy al verseker wees van 2 punte. Maar die leerders laat hierdie gedeelte uit die per eenheidstyd, per tydseenheid. Dit moet by jy wees. Dit is die verandering in konsentrasie of hoeveelheid van die aantal mol of volume of massa van die reaktant in produkte. By 5.2 het ons vir jou gevra, jy moet vir ons sê faktore wat hy waterstof kan verhoog. Ons het vir jou gesê, gebruik gepoeierde sink. Wanneer sink verander in gepoeierde sink, dan verhoog ons die oppervlak. As die oppervlak verhoog word, dan kan jy mos nou 'n vinniger reaksie laat plaasvind. Dan het ons gesê, gebruik van meer geconcentreerde HCl. Nou ons het gesê, HCl was mos die beperkte reagens. Nou as die konsentrasie van HCl hoër is, dit beteken daar is meer deeltjies per volume. As daar meer deeltjies of mol per volume is met 'n hoër konsentrasie, dan gaan daar meer effektiewe botsings plaasvind. En as daar meer effektiewe botsings plaasvind, dan is daar mos meer suksesvolle botsings wat die reaksietempo verhoog en meer produkte sal vorm. Dan, om ook 'n reaksie te versnel, kan ons gebruik maak van 'n gepaste katalisator. Nie alle katalisators versnel reaksies nie. Jy moet 'n spesifieke gepaste katalisator gebruik vir hierdie spesifieke reaksie. 5.3 het ons vir jou gevra, hoekom kan hierdie reaksie nooit ewig bereik nie? En ek het vir jou gesê, dit is nie 'n omkeerbare reaksie nie. Jy kan ook gesê het van die dubbele pyle. Jy moet gesê het, dit is nie in 'n geslote systeem nie, dit is 'n oophouer. Dan kan jy ook gesê het, die waterstof ontsnap vanuit die reaksiehouer. Dit is al die redes hoekom ons nooit ewig in daardie Erlenmeyer fles sal bereik nie. Van 5.4 het ons vir jou gevra, wat is die oormaatreaktant? En ons wil sê, dit is sink. Hoekom was dit sink geweest? Daar is nog ongereageerde sink. Die wenk was geweest, jy moet die tabel dopgehou het. En jy moet gesien het, dat sink het nog agtergebly nadat die tyd verhoog het. Sink is nie heeltemal opgebruik nie. Nou hier was die een van wie se bly was. Hoe het ons by die 9.7 uitgekom? Ons het hierdie minus, graad 12, moet julle altyd onthou, dit is vir wanneer ons die reaksietempo van reaktanse uitwerk. Wanneer ons die reaksietempo van produkte uitwerk, dan is dit 'n plus. En verandering is altyd die finaal minus begin. Finaal minus begin. En ons het mos met tyd 40 gewerk. By 40 sekondes was daar 62 gram. En by 0 sekondes was daar mos onbekende massa. En ons het dit gebruik en uitgewerk dat ons 97 gram het. Jy moet jou eenheid korrek het. Dan by 5.6, hier was vir Proteus, die antwoord was T2 gewees. T2 het 'n hoër temperatuur. En soos ek gesê het by 5.7, dit is daar die botsingsteorie wat by hierdie hoofstuk ingesluit is. Wat sê die botsingsteorie? Hoe verander dit? 'n Toename in temperatuur verhoog gemiddelde kinetiese energie van deeltjies. Onthou, jy moet ingaan en weet dat Maxwell-Boltzmann verspreidingskurwe. Hierdie verspreidingskurwe, hy is 'n gemiddelde kinetiese energie van elke deeltjie is bepaal en ons het die aktiveringsenergie. Dit is die minimum energie benodig vir die reaksie om plaas te vind. So volgens hierdie grafiek kan die meeste van die deeltjies nie deelneem aan die reaksie nie. Maar wanneer ons die temperatuur verhoog, kan meeste van daai deeltjies meer hulle gemiddelde kinetiese energie verhoog en dan kan meer van hulle kan dan deelneem aan die reaksie. So wanneer daar die temperatuur verhoog word, het ons die gemiddelde kinetiese energie. Nou op die x-as was dit kinetiese energie gewees. So meer deeltjies sal dan 'n kinetiese energie het wat groter en gelyk aan die aktiveringsenergie is. Wat dan beteken dat meer effektiewe botsings
per eenheidstyd sal toeneem en dan sal dit ook die reaksietempo laat toeneem. Ek sal sê reaksietempo saam met vraag 2, 3 en 4 moet genoeg punte vir jou in die sak bring graad 12. So nou dat ons vraag 5 klaar behandel, nou kan ons beweeg na vraag 6 toe. Reaksietempo is klaar, kom ons gaan na vraag 6 toe. Vraag 6 behandel oor ons chemiese ewewig vraag. En by chemiese ewewig vraag graad 12 moet jy weet dat jy moet die chemiese KC formule moet jy kan skryf vir enige reaksie. Dan net algemene reëls wat foute wat ek nog sien wat leerders maak, leerders plaas vaste stowwe en suiwe vloeistowwe plaas hulle binne die KC vergelyking. Maak seker dat binne jou KC vergelykings slegs ons aqua en ons gasse is. So ek gaan weer eens saam met julle die reaksie die vraag deur en dan gaan ek vir julle vra om vir ons die antwoordjies te tik. Op die manier kan ons meer spoedig deur die vraag beweeg. Die onderstaande gebalanseerde vergelyking van die stappe van die industriële proses om ammoniak te maak wat jy ook later sal uitvind, dit is die Haber proses. So stikstofgas reageer saam met waterstofgas en ons kry ammoniak. En dan baie belangrik, watte tipe reaksie is die? Enthalpie kleiner as 0. Die reaksie vind in 'n geslote hoorplaas en die bereik ewewig by 380 Kelvin. So hier gee hulle vir ons temperatuur en hulle gee vir ons dan ook die tipe reaksie wat is. Jy moet weet wat beteken enthalpie kleiner as 0. 6.1, weer eens 'n definisie wat jy moet ken, wat op jou flitskaartjies en in jou eksamenriglyn is, chemiese ewewig. 6.2, hier is ons groot vraag wat vir ons gaan moet uitwerk vir hierdie vraag. Aanvankelijk was daar 4 mol stikstofgas. 'N onbekende massa X, dit beteken hulle gee massa en nie mol van waterstofgas, was ingepomp in die volume 2 kubieke desimeter en die hoor was verseel. So aan die begin was daar stikstofgas, waterstofgas en ons het geen produkte aan die begin gehad nie. Die hoor was verseel tot 'n sekere temperatuur. By ewewig is gevind dat die konsentrasie teenwoordig in die fles vir ammoniak was 1,5 mol per kubieke desimeter. Die KC vir hierdie temperatuur is 1,8. Nou 'n wenk graad 12. Wanneer jy 'n KC gegee word, weet dat jy daar die KC moet gebruik om 'n waarde uit te werk wat in jou tabel sal inpas. Dan vra hulle bereken die aanvanklike massa waterstofgas wat in die fles teenwoordig is. 6.3 Dieselfde hoeveelheid stikstofgas en waterstofgas word nou in 'n groter fles geplaas en toegelaat op ewig by 380 graad. So ons was by 2, maar nou sê hulle dieselfde hoeveelhede was toe in 'n groter fles geplaas. En hier kom jou vraagies. Hoe sal die volgende beïnvloed word as die groter fles oorgeskakel word? Toeneem, afneem, bly dieselfde. Jy sal weet, die vraagstelle is vol van toeneem, afneem, dieselfde. Dit beteken jy moet jy teorie ken. KC-waarde. Jy moet weet, wat is die faktore wat KC se waarde sal verander? Dan die opbrengs van ammoniak, hoeveel produkte sal vorm wanneer het 'n groter houer is, en dan laaste het ons dan 6.4, die temperatuur word nou verlaag. So by vraag 4, verlaag ons temperatuur en 'n nuwe ewe word ingestel. Hoe sal die hoeveelheid ammoniak by hierdie temperatuur gevorm word? Vergelyk met die wat 380 sal het toeneem, afneem, bly dieselfde en dan belangrik gebruik hulle Satelliese beginsel om die antwoord te verduidelik. So 6.1 graad 12, julle het ons nou al gedink aan die antwoorde. Kan iemand vir ons die definisie van chemiese ewewig in die chat vir ons tik? Dan kan ons aandag skenk aan 6.2. So tik vir ons die definisie van 6.1 in die chat.
Is daar enig iemand wat ons die definisie sal tik? Hulle is nog besig, meneer. Ek sien Bishop Lewis en Proteus is besig om te tik. Sodra dit verskyn, sal ek vir jy inlaat. Hey, dankie, mevrou. Ons het 'n antwoord van Bishop Lewis. Die stadium in die chemiese reaksie wanneer die tempo van die voorwaartse reaksie gelyk is aan die tempo van die terugwaartse reaksie. Ons wag op vir Proteus. Al twee definisies is korrek. Die belangrikste gedeelte van julle definisie is die tempo van die voorwaartse reaksie is gelyk aan die tempo van die terugwaartse reaksie. So julle moet seker maak graad 12 dat daai gedeelte moet bygesit word. Dit is 'n tyd tydens 'n omkeerbare reaksie waar die tempo van die voorwaartse en die terugwaartse reaksie gelyk is aan mekaar. So dit is die definisie van chemiese ewewig. So kom ons beweeg aan na 6.2. 6.2 is ons berekening van ons aanvanklike massa. Nou ek wil baie graag hê julle as graad 12 moet pligtig. Ek gaan vir jou net kyk of julle, want julle moet nou al gewoond wees aan KC, sodat julle vir ons kan uitwerk wat is die massa? So, 5 minute gee vir ons dan die aanvanklike massa van waterstofgas. Dan weet ek, ek moet hierdie hele vraagie nou saam met julle deurgaan hoe om dit te beantwoord. So gebruik jou tabel, gebruik jou wenk wat gegee is jou kasie. Skryf dan vir ons die kasie uitdrukking en gee vir ons die massa. So as ek 'n massa ontvang van een van die skole af, dan weet ek, ek kan maar die tabel beginne voltooi. Baie dankie.
12, ons het nou nie geskenke vandag vir die leerders wat nou korrekte antwoorde gee nie, maar jy toets mos jou vaardigheid. So kom ons kyk wie kan vir ons die korrekte antwoord gee vir die massa van waterstofgas. Ons gee nog so 2 minute, dan gaan ons begin met die uitwerk van 6.2. Proteus en Bishop Lewis het antwoorde in die chat, meneer, kan jy dit sien? Of? Die aantal mols sê Proteus is vir 6.5 en dan gee Bishop Lewis vir ons die massa 9 gram. So kom ons werk saam met dit deur, dan kyk ons graad 12 wat is die massa wat ons kan kry. So Proteus jou 6.5 mol. Nou hulle vra ons vir die massa. So kan jy net vir ons daai mol neem en dan vir ons die massa dalk uitwerk. So julle mol is korrek, maar ons benodig mos nou die massa. So baie dankie aan al twee skole. So kyk of Proteus gaan goed vir ons net die massa ook kan deurgaan. Dit is mos maar die massa van waterstofgas. Ons stapel alweer weg. En 13 gram is korrek. Baie dankie. So baie skole maak gebruik van die Rice model. So hy is R, I, C, E en ons die konsentrasie. So wat belangrik is, vierkantige hakkies vir konsentrasie, leerders. Julle kan mos nou die model gebruik wat julle by die skool gebruik. So as ons kyk na die R staan vir die ratio, dit is nou die mol verhoudings. So daar is 1 tot 3 tot 2. En ons kyk altyd wanneer jy in die tabel voltooi. Wanneer jy selfs verkeerde waarde by mol verander by die C. Wanneer jy verkeerde waarde selfs inskryf by mol verander. Maar jy volg hierdie mol verhouding. Dan kan jy nog steeds 'n punt ontvang vir wanneer jy daai mol verhouding gebruik. Dan ook by konsentrasie, wanneer jy konsentrasie uitwerk en jy gebruik daai volume, dan kan ons nog steeds vir jou kyk om vir jou 'n punt te gee wanneer jy die volume gebruik. So jy moet vir ons wys in jou tabel wanneer jy die mol verhoudings gebruik. So jy het miskien ander modelle wat jy gebruik in terme van konsentrasie, maar dit is altyd die verhouding, dit is die mol verhouding. Dan het ons begin of aanvanklike mol, dan het ons C is ons mol verander en dan het ons E mol by ewewig en dan ons konsentrasie. Soos aanvanklike mol was 4 gewees vir die stikstofgas, dan het hulle niks vir ons gegee vir waterstofgas nie. Maar het ook gesê hierdie twee gasse was mos verseël binne die houer en daar was nog geen produkte gevorm nie. Dan het hulle vir ons informatie gegee en hulle het gesê, daar was mos nou aan die einde by ewewig, was in die fles gevind dat het 1,5. So hierdie 1,5 het hulle gevind by ewewig,
was die concentratie 1,5. So die concentratie kom dan concentratie verewig, hy kom by 1,5 in. En as jy 1,5 ingestel het, dan kan jy mos nou jou concentratie formule gebruik, want jy ken die volume, dan kan jy dit maal met 2 en kry jy 3. Wanneer jy die mol beëwig het, en jy het geen mol aan die begin gehad het, dan was dit mos plus 3 mol gewees. So hierdie gedeelte is baie belangrik. Jy het die 1,5 op die regte plek ingestel, jy het gemaal met 2 om die mol te kry, wat 3 is, en jy het geplus 3, daar was geen mol gewees vir die produkkie, maar jy het mos nou van die konsentrasie af teruggewerk. En nou wat jy binne in molverhouding is, nou kan jy die molverhoudings gebruik. As daar 3 mol by molverhouding is, dan sal die mol wat dan hier gebruik is, vir ons dan ook. So ons kry 3 mol beëwig. So jy kan nou gaan 3 is 1,5. Dan sal jy sien, okay, hierdie moet dan 1,5 wees. Van 2, want as hierdie is 2 tot 1. En die helfte van 3 is 1,5. 3 keer groter as 1,5 gee vir ons 4,5. En nou wat is 4,5 het, nou kan ons die mol aftrek, want is mol verander. 4 minus 1,5 gee vir ons 2,5. En ons weet dat hierdie gee dan vir ons konsentrasie, en die konsentrasie is dan 1,25. Hierdie 1,25 moet ons dan gebruik saam met ons 1,5, sodat ons die KC kan gebruik. Nou gaan ons na ons KC formule toe, en jy moet die KC formule regskryf. Die produkte is bo en die reaktanse is onder. Vierkantige hakies, en hy is tot die tweede mag, en dan vul ons produkte in, hy is ammoniak. Onder het ons reaktanse, hy is stikstofgas, en hy is maar net tot die eerste mag, en ons het dan vir waterstofgas, en hy is tot die derde mag. As jy jou instellings doen, 1,8 is gelijk aan, hierbo het ons 1,5 uit ons tabel uit. Jammer dat hierdie dingetjie nou so mors, tot die tweede mag. Dan het ons 1,25 dat ook, ek gaan vir julle die antwoord wys. En dan moet ons mos waterstof se konsentrasie bereken. Nou, as jy dit korrek doen, dan sal jy sien dat jy kry 'n konsentrasie vir waterstof as 1. So jy kry die konsentrasie as 1 mol per kubieke desimeter. En hierdie 1 kan jy dan vat weer na jou tabel toe. Jy kan 1 en dan kan jy mos die konsentrasie vat en dan weer die mol uitwerk, maal 2 is 2. En nou is die mol bo, soos 'n protees gesê het, 6,5. Die oorspronklike mol is 6,5. En dan kan jy die 6,5 vat en jy maal dit met 2, want die molêre massa van waterstof is 2 en jy kry dan 'n massa en jou massa is dan 13 gram. Graad 12, ek het nou baie teer mekaar geskryf, maar die belangrikste gedeelte is, wanneer jy die tabel voltooi, jy moet die waardes invul. Ek volg so met die reismodel, reis met die vierkantige hakies, die verhouding, die beginmole, die mole wat verander, die mole beëwig, en dan die konsentrasie. Daar is altyd genoeg informatie wat jy moet gebruik om die tabel te voltooi, om jou vraag uit te werk. As daar nie genoeg is, dan sal daar 'n fout op die vraagstel wees. Maar die eksaminator maak
altyd voorsiening vir jou, dat jy jou antwoord kan uitwerk. Die vraagstel is gemodereer, so daar is 'n korrekte antwoord. Jy moet net die korrekte stappe volg. So baie dankie aan die twee skole vir die uitwerk, die probeerslag, wat vir ons uitgekom het by 13 gram. Nou 6.3, hulle het vir ons gevra, wat gaan met die kasiewaarde gebeur as, weer eens, hier sien ons dat dit in swart is, wat gaan gebeur met die kasiewaarde as die fles groter word? Nou die kasiewaarde moet ons nou al weet, slegs een faktor kan kasie beïnvloed. En daai faktor is temperatuur. Temperatuur is die enigste faktor wat kasie se waarde kan beïnvloed. So dit beteken vir 6.3.1, hy sal dieselfde sal hy bly. Bly dieselfde. Hoekom bly dieselfde? Want temperatuur is die enigste. Temperatuur bly konstant. So temperatuur is nie verander nie. So dit beteken kasie sal ook nie verander nie. 6.3.2, wat sal gebeur met die opbrengs van die ammoniak? Nou die opbrengs van ammoniak, soos jy kan sien, hy sal dan afneem. So hoekom sal die opbrengs afneem? As die volume vergroot, nou hierdie een is belangrik, want dit handel oor gasse. As die volume vergroot, dan moet jy gaan kyk na jou molverhoudings. Volgens jou molverhoudings, daar word 2 molekules ammoniak gevorm, waar daar 4 molekules van die reaktans is. So wanneer die volume vergroot word, dan word die terugwaartse reaksie bevoordeel. Dit beteken daar kan dan meer reaktans gevorm word, omdat daar is 'n groter volume. So jy moet weet, 'n groter volume sal altyd die reaksie bevoordeel, wat 'n groter aantal mol sal produseer, en dit is in die geval die terugwaartse reaksie. So vir gasse moet jy weet dat die volume bevoordeel die reaksie wat die groter aantal mol molekules gaan opeindig. So hier moet jy 'n nota maak, jy moet weer gaan kyk na kasie, wat invloed het volume en druk op gasreaksies. Dan 6.4, hier verwys hulle vir ons na die temperatuur was mos nou verlaag, en hierdie temperatuur, jou wenk wat jy al reeds daarbo gesien het, wat tipe reaksie was hy gewees? Hy was 'n eksotermiese reaksie, dus voorwaartse reaksie is eksotermies. So as die voorwaartse reaksie eksotermies is, en hulle het die temperatuur, hier het hulle wat gedoen met die temperatuur, hoe sal die volume, die hoeveelheid ammoniak as die 300 Kelvin gevorm word met vergelyking met 380. Die temperatuur was verlaag. En wanneer temperatuur verlaag word, dan bevoordeel dit eintlik die voorwaartse reaksie, omdat dit mos nou eksotermies is. Temperatuur verlaag bevoordeel die eksotermiese reaksie. Dit beteken daar sal 'n toename in produkte wees. So die antwoord by 6.4 is 'n toename in produkte. Hoekom is dit 'n toename? Want 'n afname in temperatuur bevoordeel die eksotermiese reaksie, en dis sal die voorwaartse reaksie bevoordeel word. Nou graad 12 by hulle satellie. Wanneer jy van hulle satellie moet verduidelik, dan moet jy vir die eksaminator sê, bevoordeel dit die endotermiese reaksie of die eksotermiese reaksie? Jy moet ook vir die eksaminator sê, dit bevoordeel die terugwaartse reaksie of die voorwaartse reaksie. En dan moet jy vir ons sê, sal dit meer produkte opeindig of sal dit meer reaktanse oplever? So is belangrik om daai gedeeltes in jou antwoord te skryf, want ons kyk altyd, wat die type reaksie was bevoordeel. Jy kan sien dat entalpie is kleiner as nul, so is eksotermies. Dan sê jy, die eksotermiese reaksie word bevoordeel omdat temperatuur verlaag het, en die eksotermiese reaksie is die voorwaartse reaksie. So jy moet sê, die voorwaartse reaksie word bevoordeel. Kom ons gaan gou meer in diepte die antwoorde van vraag 6 deur, sodat ons net weer eens die antwoord vir jou gee, kan ons na 7, 8 en 9 toe beweeg.
6.1, julle het daarin korrek beantwoord. Dit was mos nou die verandering of die tydstip vir die tempo. Die tempo van die voorwaartse reaksie gelyk aan die tempo van die terugwaartse reaksie. Soos ek vir julle reeds gesê, die voltooiing van die tabel. Dit was die kasie en dan protease het om ons reg gehad, dit was die 13 gram gewees. Die instel van die 1,5, die uitwerk van die 3. Die 3 sal bereik met die mol verhoudings en dan ook die nuwe konsentrasie van stikstofgas. Stikstofgas se konsentrasie instel in kasie se vergelyking. So by die huis skryf 'n klomp reaksies. Skryf daai klomp reaksies se kasie formules uit sodat jy geoefen is in die skryf van kasie formules. Van leerders sukkel nog steeds met die skryf van kasie formules. Dat moet vierkantige hakies wees. Die molverhoudings moet die eksponente wees en daar is 'n vermenigvuldigingsteken tussen die vierkantige hakies. Dit was gebruik en ons konsentrasie van 1 gekry en ons het teruggegaan en uitgewerk die antwoord was toe 13 gram gewees. Hier is baie alternatiewe maniere om ook dieselfde antwoord te kry. Opsie 2 het hulle konsentrasies gebruik. So dat sommer dadelik konsentrasies gebruik. Opsie 3, hierdie PowerPoint sal beskikbaar wees vir julle na die sessie. Opsie 3 het hulle die X-metode gebruik. So ons daar reeds die mol gaan uitwerk. Die X is die aantal mol deel die molêre massa. Die mol verander van ons 4,5 soos X deel die 4,5 en dan het ons die hele konsentrasie ingestel en sommer direk op die antwoord gekom. Hierdie een wat ek wil vir jou voor gewys het, 6.3.1, ons het gesê dit bly dieselfde. Temperatuur is konstant. Kasie kan slegs verander word deur temperatuur en dan het ons gesê afneem. 'n Groter volume tot gevolg van laer druk sal die reaksie bevorder wat groter aantal mol produseer. Nou hierdie gedeelte is belangrik vir wanneer ons werk saam met druk en volume by kasie. 'n Groter volume tot gevolg laer druk sal die reaksie bevorder wat 'n groter aantal mol sal produseer en hy is in die geval die terugwaartse reaksie. Dan laaste, ons het gesê dit is die toeneem increase, 'n afname in temperatuur bevoordeel die eksotermiese reaksie en sal dus die voorwaartse reaksie bevoordeel. Ek het jou gesê in graad 12, jy moet sê die eksotermiese reaksie wat bevoordeel word en jy moet sê die voorwaartse reaksie. So wanneer jy antwoorde gee, moet jy probeer om meer spesifiek te wees en tot by die punte skryf. Moenie te veel onnodige goed skryf by kasie nie. Jy moet puntsgewys en direk wees vir ons. So ons kan nou na ons volgende vraag te beweeg. Ons het nog 3 vrae oor. Vraag 7 is ons sure en basiese vraag. Ammoniak is 'n gas. Hy ioniseer in water om 'n oplossing te vorm. Daar sê hulle vir jou, hy ioniseer en dit beteken hy is kovalent. Die kovalente molekules hulle ioniseer en dan het ons die ioniese verbindings, ons basisse, hulle sal dissosieer. Definieer die basis volgens Arrhenius se teorie. Skryf neer die formule van die gekonjugeerde suur van ammonia. En hier soek hulle die formule. Graad 12, pas op net vir hierdie tipe vraag. As hulle sê formule, dan kan jy nie die naam skryf nie. Jy moet die formule skryf. Of as hulle vra vir die naam en jy skryf die formule, dan sal jy daardie punt verloor. Jy moet reg lees en spesifiek wees. 7.3.1, watter pH van die ammonia oplossing skryf slegs groter as 7 gelyk aan of kleiner as 7? 7.1.4, verduidelik die antwoord op 7.1.3 deur gebruik te maak van 'n gepaste vergelyking. Ammoniak het mos nou in water opgelos. En dan vra hulle bereken die pH van 0,5 mol per kubieke desimeter natriumhidroksied. En 7.3 vra hulle ons moet hierdie reaksie bestudeer en vir hulle die konsentrasie van die hidroksied ione in die oplossing bereken wat na die reaksie voltooi is. So graad 12, kom ons spring sommer dadelik weg met wat is die definisie van 'n basis volgens Arrhenius se teorie?
Daar is twee theorieën wat jullie moet kennen voor die examen. Bronsted, Lowry en dan Arrhenius. Een basis is een stof wat in water ioniseer om hydroxide-ione voor te brengen. Jy moet sê by hierdie theorie, nou, baie van examinators sien nou dat leerders ken nou al Bronsted, proton skenker, proton donor, hulle kom achter die leerders ken daar die definisie, nou vraag hulle meer weer die Arrhenius theorie in. So jy moet hom ook ken, een basis is stof wat in water oplos, wat hydroxide-ione vorm. Graad 12, wie kan vir ons neerskryf die formule van die gekonjugeerde suur van ammoniak? Vinnig, net die gekonjugeerde suur van ammoniak, dan kan ons na 7.1.3 toe gaan. So die gekonjugeerde suur van ammoniak, wat sal ammoniak se gekonjugeerde suur wees? Protease of bisublevis, wat is ammoniak se gekonjugeerde suur? Ja, voor Fontein is hulle besig om te tik. Daar is nog geen reaksie nie, meneer. Ons kan aanbeweeg dan, juffrou. So die gekonjugeerde suur van ammoniak is ammonium. Wat het gebeur? Ammoniak is 'n basis en 'n basis, hy sal mos 'n proton dan ontvang toe hy opgelos het in water. Toe vorm hy mos nou hydroxide-ione. Die water vorm hydroxide-ione en as water hydroxide-ione vorm, dan sal hulle die proton dan vir ammoniak gee en hy sal ammonium vorm. Wat sal die pH van die ammoniak oplossing wees? Skryf slegs groter as 7, kleiner as 7 en dan gelyk aan 7. Hier moet julle weet uit graad 11 uit. Gelyk aan 7 beteken is neutraal. Groter as 7 beteken hy is 'n basis en kleiner as 7 beteken hy is 'n suur. Nou ammoniak is 'n basis. Toe ammoniak in water oplos, toe vorm hy mos volgens die 7.1.1 hydroxide-ione. En die vorming van hydroxide-ione in die oplossing veroorsaak dat hy 'n basis is, so die antwoord is groter as 7. 7.1.4 Hoe het ons gekom by die antwoord in 'n gepaste vergelyking te skryf? Hier moet jy ammoniak in water oplos en dan ook vir ons ammonium en hydroxied vorm. So ons het ons ammoniak. Hy los op in water. So uit graad 11 het jy mos hierdie reaksies gedoen. Die gekonjugeerde suur basis reaksies, toe vorm hy vir ons mos, as hy moet hydroxide-ione vorm, dan moet hy vir hom 'n proton skenk, want hierdie is die basis en hierdie is die suur. So dit beteken ons kry dan ammonium plus vorm en hierdie een gee dan vir ons die hydroxied wat gevorm word. Daar is ons hydroxide-ione. So, met die toename aan hydroxide-ione, dit is wat veroorsaak dat die pH groter as 7 is. So, daar was 'n toename in hydroxied. So, hierdie konsentrasie het toegeneem van die oplossing. So, as jou gepaste vergelyking, die is ons gekonjugeerde suurbasispare. En jy kan sien dat die OH-konsentrasie is besig om toe te neem. Nou, vir hulle by 7.2 bereken die pH. En vir pH is dit baie belangrik, hier sê hulle natriumhidroksied, so die konsentrasie van NaOH word gegee. En daardie konsentrasie is 0,5. En die konsentrasie is 'n hidroksiedkonsentrasie graad 12. En vir daai hydroksiedkonsentrasie moet ons pH uitwerk. En pH is altyd die konsentrasie van die hydronium, die suurkonsentrasie. So jy moet dan eers vir KV gebruik. So jy KV gebruik, dit is die konsentrasie van die hydroksied
of die hydronium, die is op die formuleblad, die concentratie van die hydronium, maal met die concentratie van die hydroxied. Hierdie gedeelte, daar jy reeds jou hydroxied concentratie, en Kw is een constante, hy is 1, maal met 10 to die mag, minus 14. Hy word gegee op die formuleblad. As jy hom uitwerk, dan krijg jy die sierconcentratie en jou sierconcentratie of die hydroniumconcentratie is dan gelijk aan 2 maal 10 to die mag minus 14 mol per kubieke decimeter. Hier die antwoord, jammer daarvoor dat hy gedeelte wat nou haar so spring, hier die concentratie 2 maal 10 to die mag minus 14, dit is die concentratie wat ons in die pH-formule. Nou by die pH-formule, graad 12, jy moet kleinletter P, hoofletter A. As al twee hoofletters is, dan gaan jy die formulepunt verloor. Is gelijk aan minus log, en jy moet vierkantige haakjes, jy moet vierkantige haakjes, as het nie vierkantig is, dan gaan jy ook die punt verloor. En het moet die hydronium wees, en die plus moet by wees. So vierkantige haakjes, hydronium, het moet een plus wees, en jy moet die P kleinletter en die H hoofletter, want anders sal jy die punte verloor vir die formule. Minus log, en dan vul ons die concentratie in. Die concentratie wat is uitgewerk het, is 2 maal 10 to die mag, minus 14, en wat ons kan gesien het, hierdie 1 was mos maar net een monoproties. So hy is net maal 1, en die pH wat ons kry, is 13,7. pH het geen eenheid nie, hy is 13,7. So vir 7.3, raad 12, ek gaan gou saam met julle vir 7.3 op die memorandum deurgaan. Maar ek gaan dit gou vinnig bespreek. Gedurende eksperiment sien hulle dat 0,25 mol per kubieke desimeter, of kubieke desimeter van 0,2 mol per kubieke desimeter, sal petersuur in 'n oplossing gevoeg word by 0,16 kubieke desimeter van bariumhidroksied oplossing met 'n konsentrasie van 1,25 mol per kubieke desimeter. Bestudeer die volgende balanseerde vergelyking en beantwoord die onderstaande vraag. Hier gee ons vir jou die basis en hier is die suur. Hulle wil hê ons moet uitwerk wat is die hydroksiedkonsentrasie. So daar is die hydroksiedkonsentrasie. Vir hierdie reaksie is dit altyd belangrik dat ons elkeen se mol bereken. Dan moet jy uitvind wie is die beperkte reagens en dan bevind ons uit wie is die reagens in oormaat. Vir molverhoudings gebruik ons die beperkte reagens. So kom ons kyk gou vinnig hier. Vraag 7.3. Ons die mol van salpetersuur bereken, 0,2 maal met 0,25. Ons kry 0,05 mol. Ons die mol van bariumhidroksied bereken, is 1,25 maal 0,16 en ons kry 0,2 mol. Vraag 7. Wanneer jy in die einde kom, die vraag oor kwantitatiewe molberekeninge, jy moet al twee se mole bereken. Dit is jou eerste punte. Berekenings van mol. Dan sien ons dat salpetersuur, hy is baie minder as die mol van bariumhidroksied. So dit beteken salpetersuur is die beperkte reagens. En jy mag slegs die beperkte reagens gebruik om die mol verhoudings. So volgens die beperkte reagens benodig ons dan 0,025 mol van bariumhidroksied. En bariumhidroksied aan die begin was 0,2 minus die mol benodig van 0,025 en die mol wat ons dan het is 0,175 mol wat oorbly. Nou is belangrik om te weet dat die bariumhidroksied gaan die hidroksied ione vorm en nie die salpetersuur. So as ons die mol het, nou kan ons gaan en ons kan molverhoudings gaan gebruik.
Waarvan afkom hierdie 2? Vir elke 1 barium sal daar 2 hidroksied ione gevorm word. So die aantal mol is dan 0,35. En as jy die konsentrasie moet uitwerk, die nuwe volume as die 2 bekers bymekaar gevoeg word met die mol kry ons dan 'n volume van 0,85 mol per kubieke desimeter wat ons kry. So hierdie is 'n belangrike gedeelte want vraag 6 en vraag 7 gaan baie oor mol bereken, mol verhouding, konsentrasie bereken. En jy moet weet hoe om mol te bereken en hoe om konsentrasie en mol verhoudings te gebruik graad 12. Nou ek gaan hierdie PowerPoint gaan vir julle beskikbaar maak aan al julle klasonderwysers en dan kan julle weer deur werk. So vraag 7, baie belangrik, jy moet jou teorie ken vir jou sure en basisse. Jy moet weet hoe om pH uit te werk en dan moet jy ook kan mol verhoudings en beperkte reagens en dan oormaat kan bereken. So ons gaan nog een vraagie kan ons nog uitweer voor die tyd ons vang. En hy sal vraag 8 wees. So as ons vraag 8 kyk na. Die diagram hieronder is 'n galvaniese sel wat die onderstaande standaard toestande funksioneer, die sel wat plaasvind wanneer die sel funksioneer en hulle gee vir ons 'n reaksie. Kloor, ons het vir goud en ons sien hy word kloorgas en dan word goud vaste stof. Nou kyk ons na hierdie sel. Hier sien ons het vir platinum, hier het ons vir goud en jy moet weet, hierdie galvaniese sel, 2 bekers, soutbrug. Daar het ons 'n resistor en hy is 'n gloeilamp, daar het ons ook 'n voltmeter. Nou sê hulle met S-skakelaar S op as die aanvanklike lesing op die voltmeter 0,14. Nou nog 'n wenk by hierdie vraag. Wanneer hulle vir jou al reeds 'n lesing gee van 'n voltmeter, die aanvanklike lesing, gaan jy dit gebruik om ook dan 'n onbekende selpotensiaal uit te werk. Gee die standaard toestande vir die haalsel en standaard toestande as mos weer eens toe jy hierdie hoofstuk gedoen het, het jy dit deurgegaan en dis 1 mol per kubieke desimeter is die konsentrasie. En ons weet dit moet by 1 atmosfeer wees. En ons moet weet die druk is mos of 1 atmosfeer of hy is 101,3 kilopascal of die temperatuur is altyd 298 Kelvin of hy vind by 25 grade Celsius van die reding plaas. 8.2 skryf neer die formule van die oksideermiddel. Baie van die kinders, hulle raak deur mekaar met oksideermiddel en reseermiddel. Die oksideermiddel is die spesie of die stof of die ioon of die atoom wat ons reduksie gaan ondergaan. So oksideermiddel, hy is die stof wat reduksie sal ondergaan. Reduseermiddel is die stof of die atoom of die verbinding wat die oksidasie ondergaan. So, watter een in hierdie reaksie het nou reduksie ondergaan? So om vinnig te kyk, reduksie beteken die oksidasiegetal neem af. Die oksidasiegetal neem af. Hier kan ons sien minus 1 beweeg na 0 toe. So ons oksidasiegetal het afgeneem en hy het elektrone bygekry. Hy het gereduseer. So goud is die een wat gereduseer word. Dit is die goudione. En hier moet jy skryf. Hy is Al+. Hy is die ione. Hy is die oksideermiddel, nie goud self nie. Goud is die produk. Dit is die ione van hy goud 3+. Soos goud 3 wat die oksideermiddel is. Hy is die oksideermiddel. Hy kyk na sy oksidasiegetal, hy was +3. Die oksidasiegetal het afgeneem na 0 toe. So afname in oksidasiegetal sê vir ons dat hy het 3
reaksie ondergaan. Nou vra hulle vir ons, skryf die H-reaksie wat by die anode plaasvind. En as ons die H-reaksie wat by die anode plaasvind moet neerskryf, dan moet jy weet, hy is met W1s, jy ken die afkorting, anox. En anox, by die anode vind oxidasie plaas. So hier kan jy sien in jou vergelyking het, wietoksie geoxideer, oxidasie is die verloor van elektrone. So dat hy is kloor en hy Cl2 geword en al wat jy dan moet doen is, jy gaan na jou tabel toe en jy kyk na jou tabel 4A of 4B en jy kyk na kloor, waar is kloor en jy sal sien dat kloor, hy ondergaan jou oxidasie en as jy kloor gevind het, dan sal jy sien dat kloor, hy gee dan vir ons elektrone af. Kloor, hieronder is kloor by plus 136. So kloor, hy moet jy skryf dat hy sal vir ons dan 2 elektrone afgee en kloorgas. Maar maak seker jy skryf hom in die regte rigting en hier moet jy seker maak dat jy slegs 1 pyl het graad 12. So, het is 2Cl minus 1 pyl en hy gee vir ons dan Cl2 plus 2 elektrone. So as jy moet skryf, hy is dan Cl minus 2 van hom, die pyl, en maak eens uit, moet nou oxidasie ondergaan, so Cl2 plus ons 2 elektrone. So hier moet jy seker maak dat jy het 'n pyl wat na die regterkant toe wys. Jy kan nie dubbel pyle nie, dan kan jy 'n punt verloor. Seker maak dat hy gebalanseer is. Hy's 2 klore, hier is ook 2 klore. Die lading is ook gebalanseer, 2 minusse en 2 minusse. Dan Cl-notasie vir hierdie Cl. Vir hierdie Cl-notasie is altyd jou soutbrug. Daar is die soutbrug in die middel. Die anode is aan die linkerkant en die kathode is aan die regterkant. Oxidasie aan die linkerkant, reduksie aan die regterkant. En wie het oxidasie ondergaan? Die kloor. En die kloor is dan, moenie vergeet nie, het ons nog ook vir platinum, soos PT. Platinum is 'n vaste stof en ons moet skei, vaste stof word geskei en hy Cl minus, en hy is in oplossing, en hy skry hom weef uit oplossing uit na 'n gas toe, hy is 'n fase, verskillende fase, Cl2, ons soutbrug, na ons soutbrug kry ons kathode, by die kathode het reduksie plaasgevind, en hy was Ai3+, en daai 3+, hy het mos elektrone bygekry, en het 'n vaste stof gaan word, Ai. Nou graad 12 by die skryf van die Cl-notasie. Maak seker jy jou soutbrug. Maak seker jy het jou skeiding van fase. So die reguit lyn skei die fase en is jou soutbrug. As daar 'n platinum katalisator wat gebruik word, hy kan elektrisiteit gelei. Jy moet hom byvoeg by die kan wat jy gebruik is. As jy by die kathode gebruik is, dan kom jy in die kathode kant. As jy by die anode kant gebruik is, dan kom jy by die anode. Nou by 8.3 bereken die standaard produksiepotensiaal van goud. Kom ons beweeg na die antwoorde toe, dan kan ek vir jou net wys hoe het hulle goud sit uitgeweer. Nou baie van die leerders sal sommige van die stowwe of die elemente sal hulle gaan soek op 4B, maar dan sal hulle nie hulle vind op 4B nie. Ons kies reeds 1, sodat julle moet die formule gebruik en het uitwerk. So ek wil net vir julle na die antwoorde van vraag 8 beweef. So by vraag 8, hierdie formule, E-cel anode, E-cel kathode, reduksie of oxideermiddel. Jy moet die woorde uitskryf in jou formule. Dan moet jy die theta bo by die E skryf. Dit moet E theta Cl wees. Die rede van dit is, jy skryf die formule oor van die formule blad af.
Nou, jy kan nie 'n fout maak wanneer jy 'n formule oorskryf van 'n formuleblad af nie. So jy moet hom korrek oorskryf. Dan 0,14 was die aanvanklike potensiaal. By die anode het ons gesien dat dit mos kloor gewees en daarso het oksidasie plaasgevind, die 1,36. En dan by die katode of ons reduksiepotensiaal was 1,5 gewees. Maak seker dat jy jou volt byvoeg. As jy nie jou eenheid by het nie, dan sal jy 'n punt verloor. So graad 12, die formule is ook een van die formulepunte wat die kinders die meeste verloor. As die leerders vergeet om die theta sel by te voeg, of hulle vergeet om die woorde voluit te skryf. Geen afkortings in die eksamen nie. Jy moet die woorde voluit skryf. By 8.4 het hulle vir ons gevra, hoe sal die lesing op die voltmeter verander as die skakelaar toegemaak is? En die voltmeter sal kleiner word. Hoekom? Want daar is interne weerstand. So jy dink alweer aan fisika. En in fisika, toe ons die skakelaar toegemaak het, toe val die potensiaal verskil. Die voltmeterlesing het geval as gevolg van die interne weerstand. Of die gloeilamp was teenwoordig en dit ook weerstand veroorsaak. As weerstand toeneem, dan sal jy ook sien dat dit 'n invloed op potensiaal verskil. So vir hierdie vraag 8 is dit belangrik dat jy moet die toestande weet. 1 mol per kubieke desimeter. Die druk moet jy weet, 1 atm. Jy moet weet is 100 in 1,3 kilopascal. Hierdie gedeeltes is op die formuleblad ook, maar jy moet dit ook ken. Dan, goud, dit moet goud 3 plus wees, ione. Soos ek gesê het, dit is die ion of die verbinding of die atoom wat mos nou die ook wat die reduksie sal ondergaan. So dit was koper 3 plus ione wat reduksie ondergaan het. Dan het hulle gevra vir die haafreaksie by die anode, het ons mos nou reeds vir anox gebruik. En by die anode vind altyd oksidasie plaas. Hy is van die blad afgeskryf van 4B is hy afgeskryf en jy kan nie 'n fout maak om af te skryf. Jy moet net die rigting korrek skryf. So hy was van die regterkant na die linkerkant geskryf. So hy is 2 kloor ione gee vir ons kloor 2 gas plus 2 elektrone. En dan maak jy 1 punt vir jou soutbrug, 1 punt vir jou anode kant en 1 punt vir jou katode kant. Maak seker jy dui ook die fase skeidings aan, die phase separators. So daai is vraag 8 vir julle vraag graad 12. Ons gaan na vraag 9 toe. Dink ons kan dan deur vraag 9 praat. Vraag 9, die laaste vraag in die vraestel sal altyd 'n elektrolitiese sel wees. En hier het ons nog 'n elektrochemiese sel, maar omdat hy 1 beker is, as 'n elektrolitiese sel. En vir elektrolitiese selle kan jy hulle sommer klaar sien. Hier het ons onsuiwer koper en ons elektrode. So ons gebruik dit om koper te suiwer. So daar het ons elektrode B en hy is onsuiwer koper, ons elektrolyt en ons elektrode A. Definieer die term elektrolise. Elektrolise. En elektrolise se definisie moet julle ken. En dit is ook een van die definisies vir vraag 9. Wat 8 en 9. Wat is elektrolise? Dit is wanneer die proses waarin elektriese energie hier van die kragbron af, die elektriese energie word omgeskakel in chemiese energie onder. Of deur die proses waarin die elektriese stroom en dis 'n kragbron, die elektriese stroom deur 'n oplossing om gesmelde ioniese verbindings te beweeg. Dan vra hulle benoem komponent X en by elektrolitiese selle weet jy daar moet 'n kragbron wees. So X is 'n kragbron, hy kan 'n battery wees en hy kan ook 'n sel wees. Dan vir 9.3 noem die naam van die elektrolyt wat in die sel is. Het ons onsuiwer koper.
So jy moet 'n elektrolyt noem wat oplosbaar is, wat koper moet oplosbaar wees in hom, en hy is kopersulfaat, of ons kan kopernitraat, of selfs koperkloriet. Hierdie is koperkloriet, maar maak seker dat jy koper 2 plus, dan moet koper 2 plus wees, of kopernitraat, of kopersulfaat. Dat ons kopersulfaat kan ook gebruik word, en jy kan sien, hierdie is koper 2 plus. Nie koper 1 plus nie, nie koperoksied nie, het moet koperkloriet of kopersulfaat of kopernitraat is. As elektrode A, die anode of die kathode, weer eens by A, jy wil hê die koper moet gaan neerslaan op elektrode A. So jy wil hê daar moet reduksie plaasvind. En as reduksie daar plaasvind, dan is dit red ket. So dit beteken, hier kan jy nog 'n afkortingkie gebruik. Red ket en reduksie vind plaas by die kathode. Red ket en by die kathode sal jy dan reduksie. Maar jy moet weet, hier uit die onsuiwer koper, die koper moet oksideer binne die oplossing in. Dan die koper ione aan die oplossing moet dan neerslaan op elektrode A. Dan, so die elektrode A is jou kathode, omdat reduksie vind daar plaas. 9.3 skryf jy die halve reaksie neer, en weer eens by nummer 3 gebruik jy vir 4B of vir 4A. So jy moet altyd jou tabelle by jou hê. En hier is jy moet koper 2 plus gebruik. So as jy gaan kyk na koper, waar is koper 2 plus? Jy sal sien koper 2 plus en koper was mos besig om neer te slaan. So jy skryf koper 2 plus net so neer. Daar is koper 2 plus, plus 2 elektrone gee vir ons die koper wat neerslaan. Maar maak seker, hy het slegs 1 pyl. En die reaksie lees van links na regs. So jy moet net seker maak daar so, jy kan die fases kan jy uitlos, jy skryf hom net so oor van 4B af of van 4A af. As jy gebruik maak van 4A, dan moet jy hierdie een skryf, mos nou, daar is die klaarreg vir jou ook, koper 2 plus plus 2 elektrone geef ons koper. So jy moet seker maak, jy skryf hom korrek neer. Dan, 9.6, in die onsuiwer koper is daar 'n sink onsuiwerhede, dit kontamineer die sink elektrolyt met sinkkiloog, maak gebruik van die tabel, die 4B of 4A, en sê wat een is die sterkste oksideermiddel, volgens die reduksiepotensiale. Vir hierdie een moet jy dit gaan vergelyk, en weer eens, jy gaan net na 4A en 4B toe, en jy gaan soek vir sink. Waar is sink? En as jy versink gekry het, dan kan jy die twee vergelyk met mekaar. Daar het ons versink, en hier het ons verkoper. So jy kyk na die regterkant. Sink is 'n sterker reduseermiddel. So hy is 'n sterker reduseermiddel. Maar koper is 'n sterker oksideermiddel. So omdat koper 'n sterker oksideermiddel is as sink, sal koper die oksie, hy sal reduksie ondergaan, want hy is die sterker oksideermiddel. Waar sink, hy is 'n sterker reduseermiddel as koper, en hy sal oksidasie wil ondergaan. So ek gaan dit vir julle graad 12, ons is nou by 11.15. Jy moet basies by 9.6. Wanneer jy moet al twee vergelyk. Nee? Jy moet in jou antwoord skryf, koper, die ione sal gereduseer word tot met koper, en sink is 'n swakker oksideermiddel as sink. Graad 12, ons het gekom by ons tyd, by 11.15, ons het nou nie die multikeuse gedoen nie, ons het 'n bietjie stadiger begin, maar baie dankie dat julle bereid was om tyd op te offer,
om tyd te maak om saam met ons hier vandag te wees. Die PowerPoint sal beskikbaar gemaak word as ook die antwoorde. En vir voortin moet hulle nog die registers voltooi en die terugvoer. Baie dankie meneer mentor vir u insaag in vraestel 2. Ek sê baie dankie vir die aanbieding. Ek hoop die leerders het baat gevind by die aanbieding. Proteus en Bishop Lewis, julle moet asseblief voor julle uitskakel, net die register voltooi. Ek gaan net gou weer die skakel in die chat sit. So die onderwysers moet tog net asseblief seker maak dat julle net gou hier sit. En dan sê ons baie dankie. En soos meneer gesê het, juffrou Jenneke sal hierdie PowerPoints vir julle opvoeders vrystel, so vra asseblief as julle terug aan skool toe, dat julle daardeur kan werk en alle voorspoed met die voorbereiding van julle eindeksamen. Ek sê baie dankie aan u, meneer mentor, baie dankie aan Proteus en baie dankie aan Bishop Leiders wat ingeskakel het. Ek hoop julle het 'n goeie middag. Totsiens. Baie dankie, juffrou, baie dankie almal.